We hope today is a good day, and everything goes your way. Tune in to Springbok today. Dis nou presies 2 minute oor 5 op Springbok Radio, Dinsdagoggend die 14de September. Good morning South Africa, 2 minutes past 5 on Springbok Radio, Tuesday morning, the 14th of September. Vriende, is het weer tyd dat ons een bietjie mekaar groet die blad skud en sê howdy there, lekker heerlike dag vir ieder en elk van u, want vandag hierdie dinsdag sien ek as een van die baie mooie dae wat vir u voorlê. Blou maandag is agter die rug, hier kom hy, lekker dag vir u. Morning South Africa, and as I've just said, Blue Monday is right behind us and a lovely beautiful Tuesday right ahead of you, enjoy it. Sal a vleikie blaas in die tonnels van die jou paleis.
Nooit weer sal die kinders vra as die melktrein verby. Hoeka, tjoeka, reed die melktrein, die jouw stroom neer die berge. Hoeka, tjoeka, reed die melktrein. Haar se trein tussen hier en soek mekaar, die stoker is bly, hy is 'n mens gekry van sy girl wat sê, sy wag vir hom. Bring jou hart en jou klere vir my, op hy trein moet jy vanavond nog ry, op die trein, na soek mekaar. As een hart vol liefde op die trein, na soek mekaar. Soos een duisend poot, stoom hy voort, op sy blinkspoor in die nacht. En die stoker stok hy vier, en sy hart klop woes, as een liefde wat vir hom wacht. As een liefde wat vir hom wacht, op soek mekaar. Bring jou hart en jou kleren vir my, op hy trein. Op die trein, na soek mekaar. Bring jou hart en jou kleren vir my, op die trein moet jy vanaand nog ry. Op die trein, na soek mekaar. By Oudbosdorp en Olyfberg deur, tot in die Kudus vallei. Met Kudus rand aan sy linkerkant, en sy hart wat warm brand. As sy hart vol liefde op die trein, na soek mekaar. Bring jou hart en jou kleren vir my, op my trein moet jy vanaan nog ry. Op die trein, na soek mekaar. Bring jou hart en jou kleren vir my, op my trein moet jy vanaan nog ry. Soek mekaar. Soos een duisend poot, stoom hy voort, op sy blinkspoor in die naam. En die stokker stok hy vier, en sy hart klop voes, as sy liefde wat vir hom wacht. By Houtbosdorp en Olyfberg deur, tot in die Kudus vallei. Met Kudus rand aan sy linkerkant, sy hart wat warm brand. As sy hart vol liefde op die trein, na soek mekaar. My sy tikke, takke, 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 takke op die spoor. My hy tikke, takke, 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 het sy hart verloor. Bring jou hart en jou kleren vir my, op die trein moet jy vanaan nog ry. Op die trein, na soek mekaar. Bring jou hart en jou kleren vir my, op die trein moet jy vanaand nog ry. Op die trein, na soek mekaar. Twee harte op die trein, na soek mekaar. Twee harte op die trein, na van mekaar. Een voorrecht om te praten van een stoomlokomotief. En nooit had ek gedink, ek so enig een prentje in een boek kyk, en hier so sit ek met die man wat soveel jare terug op die wonderlijke prinses van die Staalspoor gewerk het. Oom Sarel, wat is oom se van? Sarel Potgieter. Sarel Potgieter. Konne waar alles begin met hierdie groot passie vir stoomtrein? Oom Potgieter nou al jare op hierdie bedrijf van lokomotiewe. Waar alles vir ons een bietjie vertel, waar hom groot geword en uitgepasseer as 'n drywer en so. Ek het aanvanklik begin as 'n klerk, maar na 3 maande ek besef dit nie werk vir my nie. Waar was dit gewees? Dit was in Kreeusdorp. Oor Kreeusdorp. En ek is toe Kreeusdorp toe, daar het ek begin as 'n cleaner destijds en so die maar opgegaan van cleaner, firelighting, naderhand saam met die shipment, tot ons nou begin klas toe gaan het voorlopig. Kreeusdorp het ek ook gegaan toe, daar is my drywer
as drijver en daar het ek pas vijman geword. Was dit by Malsheid? By Malsheid, ja. Malsheid en afhankelijk ook mis 1961 het hy oopgemaak, het is die jaar wat ek daar begin het. Toe het hulle van Braamfontein afgeskik vir die dorp toe. Wat was die jaar? 1961. Toe is ek geboor. Ja, nee, dit is Nokia. Vir my gratis ek toe Steelpoort toe, as treindrijver, daar het ek geblei tot diesel oorgevat het. Toe is ek Middelburg toe. Oom Sarel, was daar baie stoomlokomotieve daai jare gewees in Malsheid? Ja nee, kyk, ons het baie lokomotieve gehad. Grotendeels was dit die GM en die GM AM Garrets. En dan die paar lokomotiefies wat ons op die rangeer gehad het, 16 klaste voor die jaar, daar was nog 6 klaste en 7 klaste. Maar ek het van die eerste dag af het ek begin het as stoker, nooit op die shunt gewerk nie, dadelijk saam met Hans Hawaga, een van my oude drijvers, het ek Hoofluin toe gegaan en op die Zeerespad gewerk. As ou nou praat van baie lokomotieve, hoeveel? Min of meer? Man, ons kan nou, ek kan net in die boek kyk en seker maak, maar ek denk op hy stadium was ons 57 drijvers waar daar gewees het, so daar was baie lokomotieve. Ja, vandag is hier daar stap, is dit in ek hartseer om te drink. As mens nou kyk na die omslag van jou DVD wat jy nou onlangs gemaakt het, wat sit nou Ester Spore 4. Maar dit lyk nou maar tragies. Tragies om te sien hoe lyk het daar. Ja, ek is nogal bevore, moet ek sê, in Flore Spore deel 5 te sit. Dit gaan nogal een bykie een skok vir dat hy van die ouwens wees, want ek wees terug hoe dit was. En het die stroom vol op gehoorlik, hoe nie net iets in die volks die ouwens op hulle werk is. En wat ken ek nou eindelijk gebeur by Spore, want daai trots en daai kameraadskap by ons onder mekaar gehad het, is nie meer daar. Absoluut. Dit is altyd verlore. In die begint, daai foto's van Johannesburg Stasie, wat was die geleentheid gewees en so, want ek het nooit in my leven gedink, ek sal die voorreg hê, om met daai drijver te praat, en van daai foto in daai boek nie. Wat is die boek sy naam? Die boek sy naam is Ene Steam on the Veld, en die ander een is The Great Steam Trek. The Great Steam Trek. Ja, al twee van hulle die selfe foto's en daar oor die Johannesburg. Dit was nou maar die 30ste jaar, bestaansjaar van die Blootring. Toe die feest gemaakt van hom en toe met die treine gehaardloop vanaf Johannesburg weg deur tot in Kaapstad en weer terug. Dit was ervaring. Absoluut. Ons het met die geleentheid dat ons hulle het specifiek gesoek na 16e, en om Rede Kreeus op nie ingehaad het nie, het ons 2 16e's 855 en 859 vanaf Bloemfontein geleen. Ek was dat destijds een senior stoker, oom Ivan Cooper. Hy was die drijver, ons het deurgegaan Bloemfontein toe en die twee lokomotieve daar gaan op. Maar hy lyk nogal na een bedonderde drijver. Ja, ek kyk ook op Cooper. Jy kan soms sien op die foto. Hy was een Engelsman, maar hy was streng geweest. Streng maar rechtdurig. En hoe het nou die dag gevoel, as hoe nou kan terugdink na die tyd? Nee, ek wil sê, dit was een groot geleentheid. Dageliks moes ons gegaan het vir fotosessies met die 16e Johannesburg toe, aan die fotograwe van oorals, die manne wat belangstel stook om foto's neem. Daar is toch vraag gevraag, hoeveel grawe kolen gaan ek stook per minuut, en hoeveel gaan ek uitspit deur tot in plek los. Was daar een mechanical stuk of een bomber? Nee, dit was een bomber. Hoe kom dit vir die mense wat nou bykie een week is, sê wat is een mechanical stoker en wat is een handbomber? Een mechanical stoker, ek het hier, ons kan dat later met, dan kan jy foto neem van hom, wat mens kan sien hoe werk, het is een wurm, een spiraal wat in die tenner is, met die kole aandreef naar die vierkus toe, en daar op die, in die vierkus is weer een tafel, waar die kole opval en daar blaas die stoom uit, en hy blaas hom na alle richtings toe, dat die hele vierkus evenredig vol kole kan word. Dit is mechanisch nou, en een handbomber is nou wanneer jy die man is waar die kole met die graaf moet in die vierkus en sit. Als en als, hoeveel jare dienst het om nou op die voetplaat en op die, wat dit nou te doen het met trein? Vanaf 61 het ek begin het, 31 jaar op Spoornet gewerk, en het ek so 3 jaar by die plaas toegegaan, toe het ek maar weer teruggekom by die treine by Iskor kom aansluit destijds, maar Iskor was net 3 jaar oot om Pretoria, toe is hy toegemaak destijds wat ek inspecteer ben. En toe is ek nou so'n bykie na private instantie wat opleiding gedoen het, maar toe ons nou hier in Pretoria, op die oomlik werk ek vir die Kinderrail and Traction Service, 'n Certis groep,
Toen was mijn nieuwe diesellocomotieven van China aangevoerd. Nou, was niemand om ons op te leiden. En die man had mij gecontacteerd en gevraagd dat ik weer met de bijen kon aansluiten en die mannen opleiden. Daarvan hebben we het maar net voortgegaan met die opleiding. En als het uitgebreid was, is een instantie die is dat we het zelf opleiding doen. Was dat altijd een hinkering terug naar die wonderlijke era van stoom? Ja, ik is gelukkig niet bevoorrecht met die wat ik naar private instanties toe ook gaan om mensen op te leiden. Ik blijf dagelijks met die treinen. Dat is nog wel diesellocomotieven. Dus ik na die naast waar je kan komen aan sturen. Maar op Nkomas is daar nog een depot Seppi met gebruik maakt van 219 die. Zo nu en dan gereed samen die mannen daar zo. So, ja, ik kom nog een reel te doen met die stoomlocomotieven. Ik heb al voor een paar drijvers gevraagd, als hulle nou hulle leven weer kon doorgaan, sal hulle dit weer so wel te doen het op die stoom? Absoluut. Sou ek meer? Absoluut, ja. Nee, dit is een deel van jou leven wat niemand wil wegvat. Nie. Je weet, ek is zeker stoomhal, want ek was nou onlangs met die seun in die Zeeland geweest, ek was om in Engeland geweest. En hy weet, as ek daar kom, hy vat my naar die plek toe raak en nog stoomlocomotieven hardloop. Daar is seker altyd een heimwee wat teruggaan. As een ou so lokomotief sien, dan kom al die wonderlijke dalen te ken as die seiling was nie maklik geweest. Met baie ouens gepraat so, en dit was seker een van die mees hardste fysiese werk geweest wat jy gehad het. Maar weer die kameraadskap wat daar was en die exhaust beat wat hy gemaak het, die uitslaan so. Absoluut, jy weet vir ons die lekkerste gewees het, ons het afboekeritte gewerk. En dan betek jy gebeur het so, daar is ouwens wat opgestaan het, jy nou daar kom. En die kameraadskap tussen die ouwens, die grappe wat vertel word, die samen zijn. Ons het een oude drijver gehad om Hendrik Meintjes, hy was een legende op sy eie. Kijk eens, jy samen met Hendrik, gaan afboek in die rustkamer, kan jy vergeet, jy gaan nie slapen. Want hy sê is hier, wat jy moet gaan slapen, luister jy vir Hendrik Meintjes. Nou wil ek jy net... Al die staalkies. Ja. Nou wil ek jy net vertel iets wat hy ons vertel het van een trokonderzoeker. Die man het 34 jaar dienst bij Spoornet gehad. Maar die tyd wat hy gewerk het, was hy nooit afsiek nie. Hy was nooit laat nie, elke dag plugsgetrou op die werk. En sy werk was nou daar by die punt van die platform. Ja, het hy nou gaan sit met die hamertjie en die wiele geklop om te luister nou. En die dag toe hy nou op pensioen gaan, dit was nou nog in die tyd van oom Wens Koeman, ja. Toe het hulle nou vir die ouwe groot partijkie gereel en na die manne het gekom om afscheid te neem van die ouwe. En nadat Hendrik sy praat gepraat het en nog so paar hooggeplaasters hulle praatje gepraat het, toe vraag hulle vir die ouwe kerel, hy moet ook net een woord kom praat. Toe sê nie, hy is bykie skam, hy kan nie praat nie. Maar hy wil net graag vir die edelagbare minister na die tyd net een vraagje gaan vraag. Sê hulle nie, dit is oké. Okay. En toe dit nou bykie stil raak, toe roep hom en om oom Hendrik kom en hy sê, rijde oom, wat jou vraag wat jy wil vraag. Hy sê, minister, jy weet mis ek my werk, ek moes die wiele so getik het. Minister sê, ja, ek weet wat jy werk. Hy sê, sê my waar, nou moes ek nou eindig geluister het. Nou, dis die type dinge wat ons uit in die slaap uitgehoed om nou oom Hendrik te luister. Oom Sarah, so die hamertjie kom nou enig na my toe net, vir my versameling. Ons kan dink al. Ons kan al dink. Wat se stalkie op die voetplaat sal oom altyd bybly? Of het nou komies was, en of het nou gevaarlik was, en of die trein weggehol het, of iets van die aard. Wat se stalkie sal altyd by oom bly? Kijk, ek het een keer geval gehad waar die trein met my op weg gehardloop het. Was dit met stoom geweest? Dit was met stoom, met Joe Gerrit geweest. Dit was op Steelpoort. Nou, Steelpoort het nie draai en hy uit hoeken gehad. Hy sê, hy paait hier daar van Steelpoort af, Burgersfort toe. Jou trajectspoed was maar 30 km hier al die pad. En wat is die type locomotief was dit geweest? Dit was het Joe Gerrit geweest. Joe Gerrit. Ja. En na die specifieke nacht, ons gekoppel in die vraag, maar ek was onrustig iets, jy weet, jy kreeg maar hy gevoel, is nie iets generig geweest nie. En toe ek die afdraande in Hoofat Burgersfort toe begin die, met die aanmening begin die trein daar toe. En ek het al, jy weet, ek is juist in op Piet Venterse plek soen toe het dood verongeluk het op uitreie. As gevolg van die kere dat ook al omgekeer het.
En op daar so genade bulkie net voor jy burgers word en hardloop, daar het die trein tot stilstand gekom, gekry. En toe ons nou burgers word kwam, toe kom die connecteer na my toe. Hy sê, jy is op my slaar, jy is hastig vandag. Ek sê, nee, ek is nie hastig nie, vracht het weg hardloop. Sê, o, ja, ek moes jou gesê, daar is twee trok op die vracht waar die brieke vanaf geblok is. Ek het nie, ek het deurpype gemaakt, maar ek het jou nou nie gesê daarvan nie. So dit mag laat nie gebeur. Dus iemand se lewe gekos het? Absoluut, ja. Ja, sit net weer. Dan vir jou baas wys jy werk hoor. Hier is die evidence. Jy weet, jy sal nie geloof hoeveel mense is hierdie nou interessant. Nou by die huis is, dan sê hy nou vir sy vrou, sien jy nou die ding? Nee, dis nou waar die trein sy wiele in goed inkom. Is die middeldraad is waar die volledige een met klaar mekaar. Oom vir ons so'n bietjie verduidelik, hierdie wat nou hier is, dit is nou nie 'n koekmengers wat die vrou ons nou sal dink by die huis nie. Wat se gedeelte is hierdie wat ons nou hierby staan? Die lokomotiewe wat ons mee werk is diesel elektriese lokomotiewe. Met ander woorde, wat beteken diesel elektries? Dis waar jy 'n diesel lokomotief engine het, met 'n alternator of 'n generator aandryf, en wat 'n krag stuur na 'n traksiemotor. Dit is nou 'n traksiemotor, hier is die klein rad wat op die traksiemotor is. Hy rus weer op 'n groot wiel, rad, wat hy kant lê, ek sal net vir die manne wees. Dit is nou die groot rad wat op die as vasgeperst is, en dit dien as aandrywing, so as die traksiemotor begin roteer, draai die wiele na het momentum van die lokomotief. Hier was ons aantekenkamer. Jy dacht ons gaan wees, is dan? Ek dink vanaand aan jou en aan die wilde kus se golwe. Ek dink vanaand aan jou en aan die eindelose strand. Ek dink aan rotskastele, watervalle na benede, en beeste paaikie sukkel oor die rand. En ek wens dat ek my liedjie vir jou kon sing.
weet dat jy die woorde sal verstaan. Ja, ek wens dat ek my liedjie vir jou kon sing. En ek weet het sal weer 'n vonkel in jou oë bring. Dink vanand aan jou en aan die visrivier vallei. Ek dink vanand aan jou en aan sy kronkel, kronkel, kronkel. Ek dink aan stroomversnellings, aan die koue winternagte en kampvuurande op die goudgeel sand. En ek wens dat ek my liedjie vir jou kon sing. Wie dat jy die woorde sou verstaan. Ja, ek wens dat ek... Dit is vir my baie lekker om vanoggend in hierdie reënderige toestand met 'n man wat soveel jare op die stoom was te praat, Jan Fourie. Die van die manne wat na hierdie DVD kyk wat hom kan onthou. Is eintlik onbeskryflik as jy weet jy het jou hele loopbaan begint op hierdie voetplaat, op hierdie stoomlokomotiewe. Jan, en ek kan sommer vanoggend aan jou gesig sien, as jy kyk na hierdie pragtige prinses van die staalspoor wat hierso staan, wat besteel is van haar juwele. Ons is hier by Springs Depot vanoggend en ons gaan hulle vir jy wys, hoe lyk dit nou eindelijk as hierdie stoomlokomotief in aksie is, die trots wat sy en haar het, om alles te gee, om voor hy passagierstrein te wees. Jan, vertel ons net, as ek nou na jou kyk, ek gaan nou vir jou vra oor jou lewens, pad wat jy geloop het. Hoe voel jy ou as jy op hierdie ding klim en jy sien, alles lyk so? Jy sien mos hoe sprong my was. Die goed rus op, hulle besteel die goed is. Ons het hard gewerk. Ek het beginne in 1959 met 'n emmerkie paraffien en 'n stukkie waste. Nummerplate skoongemaak. Toe se ek vlerke toe. Toe het ons bande skoongemaak. As 'n skoonmaker. Toe sê jy, het ons steam cleaning gedoen. Al die grease en goed afgewas van die lokomotief as hulle washout is. Toes ons punch boys, toes ons firelighters, toes saam die firelighters gewerk. Toes aspet toe geleer om my vuur skoon te maak. Ons het onder beginne. My jaar gevat, wanneer ek beginne, voor ek skool toe gegaan het vir een voorlopige stoker. Daar had ek klaar gemaakt, in Bloemfontein. Paar maanden daarna, 7 maanden daarna, so kon die super finale stoker. Daar vanaf had ek toe nou een stoker, een volwaardige stoker. Ons het eerst op die shunt beginne stook, alles te leer, wat daar te leren is. Waar dit begint? Bethlehem? Bethlehem. Hoeveel stoomlokomotiewe was daar gewees? Dus daar was baie, makkelijk zeker 100 verhaal. Ek het hier in die boekie kan jy maar tel. 19 transfer, 15 DS, 15 AR, 12 klaste. Ons het al die lokomotiewe gehad. Mechanische stoogers, die 15 ES, was een wonderlijke, ek het groot geword op 'n 15 E. Die pop het wel lief geword vir hy, rarig waar. Hoeveel drijvers en stokers was die jare daar? Broedie, ek kan nie rarig waar nie onthou, dit was baie, was een groot depo gewees. 50, 100? Ek kan nie onthou nie rechter, maar daar was baie waar. Harde dag gehad, hard gewerk, maar dit was lekker gewees. Elke dag mini-pap geëet. Mini-pap.
goeie drywers gehad. Ek kan onthou een van die drywers wat ek mee uitgegaan het. Sê een van die jeugd. Daar van buiten mag rijden, toe sê my, Maaikie kom kyk, so sê jy die wit bord daar. Elke dag slag as jy die bord sien, moet jy die teken wat jy daar hang. Die drijver sê, die stasie, die uitwekspoor, op die twee stasies sy name, wat ek nooit sal vergeet nie. Die drijver het jou geleer om te stook. Elke drijver het sy manier van die trein bestaan. Ik was trots geweest. Hij Bethlehem drijvers, Bethlehem. In Dalmarijl, dat is altijd een paar van alle wat er ook gebeurd is. Pens, Awa, Ga. Haas, Bijvel, Kriek. Die mannen is ik weet het, samen met hulle groot geworden. Dat was ons huis hier niet geweest. Dat was schoon geweest, ons het vlees gebraai. Ons het milies gaar gemaakt in die Bloudian kok. Ons het hard gewerk. Nou dat ons rondgelopen het hier by Springs. Hier het ek begin, hier het ek oorgeplaas Springs. En het ek wel gedacht toe, by Springs is by Depo as een drijver. Daar was ek een jaar op die stoom, op die rangeer, en toe het ek hier op die pad gegaan. Dat brengt seker baie herinneringe terug, nie? Ek gaan nou wel daar, ek gaan nou wel gedacht toe gaan, kijk jy al wel gedacht. Kan jy nog van die ouwens onthou wat hier by Springs was, wat saam met jou gewerk het? Ja, dat is nog heel wat ek langlaas van hulle gesien. Gert Legrazie was een. Piet Visser. Ek dink hy is te oorlede. My kop het toegeslaan, nou laat ek in die ding sit. Sal jy weer wel wens dat het moet terugkom? Môre. As ek net een keer nog 'n 15 uur kan stoop van Kroonstad af Bethlehem toe, dit gaan bietjie moeilik gaan, ek sal seker 'n jaar lang moet oefen om fiks te word. Want kyk, jy moet vark wees om daai jobie te doen. Jy gooi daai kolle. En een keer een trein te rij van Bethlehem af Kroonstad. Bethlehem Bloemfontein, daai mooie wereld, dis een mooie wereld daai. Groot geword, baie sweet. Maar dit was die moeite werd, want niemand kan het van jou wegvat. As jy weer jou leven kon oorkry, wat sou jy gedoen? Dadelijk. Jan, kom ons stap en kyk ons, wat is daar nog, wat die ouwens nog kan onthou van hierdie wonderlijke dag, van hierdie prinsesse van die staalspoor. Want jy weet, as jy so kyk en so, en is asof hulle by jou huis ingebreek het en jou goed gesteel het. Hoeveel keer het die manne net daar waar jy nou sit, was hulle besig om worsgaar te maak, besig om olie te gooi, om te kyk dat die drywer so goed in orde is, om die lokomotief af te vee, al die glase, die pylglase, die meters wat daar binnenkant was. Ja, ek het net nou hier in die vierkes gekyk. Kyk ek hier die tafel so waar die kolen kom daar met die alweer tot die sal al glase stoom om nou daar weg. Op die vierkes. As die vier een bykie slecht. Ek was natuurlijk baie bevoorreg gewees in 2002 om hierdie twee prachtige prinsesse, hierdie 3016 en 2914, te aard toe te vat met die aardse 100ste bestaansjaar.
Ai mense, dit voel soos gister. En hoe beskryf 'n mens so 'n groot liefde vir jou? Ja, Jan, baie dankie ook vir jou tyd wat jy vir my gegee het. Die dae met die stoomlokomotiewe. Hier is drywer Chris Simon besig die oggend om haar voor te berei vir hierdie ongelooflike lang pad daar toe. Kyk net hoe mooi lyk so 'n lokomotief as hy afgestof is.
wat kan 'n mens nou sê as jy by so 'n stasie kom? En hierdie stasie se naam is Windburg. En jy het nou net gesien hoe lyk so 'n pragtige, ek noem dit sommer 'n monument, so verwoes. En as mens net daar kan aan dink, miskien is dit dalk een van julle mense wat op hierdie stasietjie opgeklim het om kosskool toe te gaan of universiteit toe. Wat 'n belangrike mense in die Anglo-Boereoorlog het nie net hier afgeklim nie, want Windburg is ook 'n dorpie so na aan Bloemfontein wat ook 'n konsentrasiekamp het. Mens weet nie wat om te sê nie. Kyk hierdie ou spoorstawe. 1890. Weet julle hoeveel jare terug is dit net nie? Ons is nou in die jaar 2005 en is vandag die 30ste Maart, April. En die boek wat julle nou gesien het, wat ek daar uit daai ou goedere loods uitgehaal het, daai mense is ook seker nie meer met ons nie. Ja, hierdie is deel 2 van Verlore Spore in. Ek hoop dat julle dit saam met ons sal geniet. Daar is soveel interessante mense wat die mens so deur die jare ontmoet het. Oom Hendrik, julle sal later hoor wat sê hy, wat 'n wonderlike voorreg het ek net nie gehad om hom te leer ken nie. Hy is ook nie vandag meer met ons nie, hy is laas jaar, in 2004 is hy oorlede. En wat hy daar sê, is so waar, dat hoe beskryf 'n mens so pragtige gebou, die nostalgie wat daaraan verbonde is. Ek weet nie om dit oor te dra nie. Miskien hierdie liedjie wat Steve Wolfmeyer sing van so 'n baie wêreldberoemde bekende sanger sal dalk vir julle sê wat ek nie in woorde kan beskryf nie. Ek wil weer eens vir my vrou sê, sy is so al seker gatvol om na al hierdie stasies toe te gaan en te gaan kyk en so aan, maar dis asof dit so aan jou vasklou, jy kan nie vir mense dit beskryf nie, as jy hier is. Ek meen, kyk hierdie boompies, dit was seker bitterklein gewees toe hulle die dag hier geplant het, daai ou pragtige groot boom, ek dink dit is 'n peerboom. En die mense wat op hierdie stasies gewerk het, die ou stasiemeester, die ou stoorman, die stoomtreindrywer met sy stoker wat hier kom aflos het en kom goedere haal het sy dit nou vir skape en beeste en sulke goed was. Mense, ek hoop dat hierdie liedjie vir julle dit sal sê wat ek nie vir julle in woorde kan sê nie. Dit maak vir my verskriklik hartseer as ek sien wat daar besig is om te gebeur. The story of my life is very plain to read. It starts the day you came and ends the day you leave. The story of my life begins and ends with you. The names are still the same, and the story's still the truth. I was alone, you found me waiting and made me your own. Afraid that somehow I never could be the man that you wanted of me. You're the story of my life, and every word is true. Each chapter sings your name,
each page begins with you. It's the story of our times, and never letting go. And if I die today, I wanted you to know. Stay with me here, share with me, care with me, stay and be near. And when it began, I'd lie awake every night, just knowing somewhere deep inside our affair just might write the story of my life. It's very plain to read. It starts the day you came. It ends the day you leave. Ek ja, kan ander goed sing as ou Stalper. Sê maar ek het hierdie opleiding gehad. As ek dit kon belewe of die geld gehad, dan kon ek vandag soos 'n Pavarotti agteroor gesit het met miljoene. Maar dat het nou nie plaasgevind. Maar ek is nogtans tevrede. Ek het daarom my merk gemaak, soos een predikant een aand gesê het, ek sal nou nie die dorp se naam sê nie. Die na my toe gekom en het gesê, wie jy het vanavond meer siele by mekaar gebring, as wat ek ooit voor gepreek het. En die ene, en wie jy met waterliekie, Amazing Grace. Die hele verhoog was donker, ons het swart pakke aangehaad, met wit collars. En dan kreeg ons die blou lichte. Al wat jy sien is, ons handskoene was wit in die gezicht is. En toe doen ek Amazing Grace. En in al die concerten, ek het nooit goodnight gesê, voordat ons nie die oorhand gedien het nie. Daarom is ek baie blij. En ek is blij vir hierdie dinge, vir my kinders is het baie werk. Ek sal het seker nie lang meer beleven nie, weet nie. Maar nou ja, mense gemoed skiet maar vol. Want jy sal ook uit van die dag, as jy oud beginne word, dan vind jy uit. My tyd is verby. Nou wag jy. En jy weet, dit is die moeilikste van alles. Ek kan nie meer gaan waar ek gegaan het nie. Ek kan nie meer lekker loop nie, ek kan nie spit in my tuin nie. Ek is gebind. Hoekom? Hou wat nie nou. Maar ek is tevrede. My trane loop. Maar as ek dink aan die lewe wat ek gehad, vir al op die stoom, en op die diesels, en op die blou trein, en die vriende, en die baase wat ek geken, dat is my hart vol. My huwelik is 'n sukses. Die Heere my spaar, volgende jaar, die 24 December, is ons 50 jaar by mekaar.
oor so lang tyd. So jy moet maar besluit as jy hierdie trane wil uitsny. Want dit moet eintlik so wees, jy man moet nog sterk wees voor die kamp. Maar ek is Henrik. En vir my aanvaar mens soos ek is. As ek sang gelewer het, dan het ek my voluit geleef. As my stem breek of as ek hartseer word, ek het vrede. Ek lewe my uit. Ek lewe vol. En daarvoor is ek die Here aan dankbaar. Ek kan bitterlik kwaad word. Ek is nie 'n engeltjie nie, vergeet dit. Daar's nêrens engeltjies op die aarde. Ek kan kwaad word, ek het 'n vreeslike hier meer. Ek veg vir al op my ouderdom nou, om dit 'n bietjie af te skaal. Maar dit is nou maar dinge wat nou in enige mens se lewe maar plaasvind. Maar ek is net bly dat ek nog al die tyd tussen die wette van die land gebly het. Was nog nooit in 'n hof nie. Was nog nooit nie dronk. Was nog nooit gearresteer vir dronk bestuur nie. My motorlisensie te gekry in 1948. Daar is nog niks op. En ek is nou 70. So ek het baie om voor dankbaar te wees, André. Dankie vir jou wat die moeite doen om hierna toe te kom. Jy moet net vir my kontak, laat ek kan vir jou die regte manne kry. Sy vlinder, sy skoon, sy ruik lekker. Ek reken dis maar waar oor die manne, maar allemaal die lokomotief, want kyk, ons het hom skoon gemaakt. Ek het baie brandmerke in my lewe gekry van warm, braas skoma. Dan blink sy. Jy sal hoor haar op ou staalperd, sink ek van blinkende pracht. Nou dis soos ek haar geskier met die twee hande. En die stoker. Al die drijvers en stokers, wat gereelde lokomotieven gehad het. Het hulle skoon gemaakt, ure voor die tyd werk toe gegaan. Om daai perd mooi te maak, like jy kan een bietjie show vang, jy hier afgaat. Dit is waar het vandaan kom. Dat ons praat van sy. In werkelijkheid is dit mos dit. Want dit mos nie een geslag. Eindelijk moet jy sê, daar kom dit. Maar ons sê nie, sê daar kom sy. Want dit is maar altyd in de maai. Mooi is mooi. Ek sal 'n paar veranderings maak. Ek sal die kansse wat vir my gebied was om baie hoër te gaan, sou ook beter benut het. Maar ek is tevrede. Ek sal weer 'n stoker word. En ek sal weer rugby speel. Alles hierdie knieën op. As ek het voor kan kry, my broer sê, ou hen, as ons dit voor kan kry, dan doen ons dieselfde ding. Maar net, dan hoop ek is meer wakker om te sien wanneer vir my 'n deur oopgemaak word. En ek merk nie daai gap op. Terwyl ek gery het, het ek altyd gesing. Want dit was my lewe, sang. En daar kon ek my uitlewe, want daar het niemand van my lag nie, net my stoker. En hy is maar te bly as ek sing. Hy sê, van daar hy lekker. Sing was maar van kleins af in my om. Kan nie. Ek het net nie die kanse gehad. Hier was 'n ander man, ek het nou ook al sy naam vergeet. Hy het aan my geluister. Alles van. 'N stoomtrein is lewendig. Lewendig op die manier dat hy praat met jou as drywer en as stoker. 'N ander taal is wat die elektriese krag praat of wat die dieseleenheid praat. Aan die stoom sê vir jou wanneer kry jy swaar. En die stoom sê vir jou wanneer gaan dit met hom goed, dit lig.
Baie mense het my al gevra, hoekom is 'n drywer so erg oor sy lokomotief? Dan sê ek vir hom, oor jy sal nie verstaan, want jy het nie daai taal wat daai lokomotief gepraat het. Want as jy byvoorbeeld, ek noem nou maar die treinnommer, was nou al jare terug, 203 hier vat, Kimberley toe. Nou hier vanavond is het lichtstoom, dan gaan jy oor Braakrivier en dan klim jy. My lokomotief se naam was Marjorie. Nou ek het daar sommer gesê Majorie. En as ek in die stoker hier uittrek en die trein is 'n paar minute laat, dan sê ek vir hom, onthou as ek Braakrivier oor is, gaan Majorie met jou gesels. En dan tel ek hy haasboot op. Want sy sterk, want ek kyk na haar. Sy is agter mekaar, sy kry haar olie en alles, want sy kyk na my. Dan sê ek, meisiekind, ons het 10 of 12 minute. Kimberley, waar hierdie vaal sê in right time is. En daar is ons daar. Dan tel hy meer haar voete op. Ek kan nie vir jou verduidelik hoe nie. Ek wens ek kon. Maar nog nachte, as ek nog wakker is, want ek slaap min met die bene, dan dink ek, en ek hoor in my verbeelding, hoe ry jy? Dan kom hulle woensdagochende, ou Nel, hy was ook al hier by my. Hy hou daar die stoom, weet nou wat noem julle dit nie, sê maar video. Dan luister ek hoe praat die verskillende drywers, en hoe hard loop die treine. Nou ek wil vir Rudy dankie sê, ek het 8 stoomvideo's, wat hy vir my gesorg het. Ek sit hulle baie daar op, dan kyk ek hoe hardloop by die trein, en dan luister ek wat sê die trein. Ander mense wat by jou sit, hulle verstaan dit nie, want hulle ken nie die taal nie. Is net so min wat ek vir jou kan sê, die dokter gaan nou dit doen. Ek ken nie sy werk. Verstaan jy? So ek kan nie vir jou sê, wat sê die lokomotief vir my? Maar die gevoel is soos die stoker eendag vir my gesê het, maat, sy praat met my deur my bene, want hy stok haar toe in die graaf. Hy sê, in elke graaf kole wat ek in die kas gooi, voel ek sy tevrede. Toe sê ek vir hom, wil jy hoe? I wonder today to the hills, Maggie, to watch the scene below. The creek and the creaking old mill, Maggie, as we used to long, long ago. The green grove is gone from the hills, Maggie, where first the daisies sprung. The creaking old mill is still, Maggie, since you and I were young. Oh, they say that I'm feeble with age, Maggie. My steps are much slower than them. My face is a well-written page, Maggie, and time all alone was the pen. They say we have outlived our time, Maggie, as dated as songs that we've sung. But to me, you're as fair as you were, Maggie,
when you and I were young. They say we have outlived our time, Maggie, as dated as songs that we've sung. But to me, you're as fair as you were, Maggie, when you and I were young. When you and I were young. Ja, drywer en daar blaas die vletjie en jy is al nou nie glo. Hier staan ons vanmiddag so half in die cab en ons praat met John en Jack. Nou John is natuurlik nou die ou met die blou hemp en Jack sy seun. En as julle nou regtig groot stoomentoesiaste wil ontmoet, moet julle nou by Riebeekstad 'n draai kom maak. Nou John, ek het nou laas jaar jou so vinnig ontmoet met Riebeekstad se trein na ons om Kroonstad. Kan ek net 'n bietjie. En maar dis vir my 'n voorreg en so aan, want ons stuur ook maar SMS'e en e-mails en sulke goed. Dis maar al die ou. Waar jou liefde nou en ek begin. Vertel so net so 'n bietjie agtergrond. So vinnig tot die battery nie meer wil nie. Rudy, my pa en skoonpa, my vrou en baie van ons familie was by die spore en logies, like father, like son, het ek ook aan die spore aangesluit. En ek het laat getrou, eers 27, en vir die eerste 10 jaar het ek die wêreld vol gery op my vrypas. En daar het net 'n gog om my gebyt. En natuurlik Jackie, hy was 6 weke oud, toe word hy verplaas Woeste toe, so hy het sy eerste gogge gekry op 6 weke oud in sy carry-con. So basies, en o ja, die familie, almal extended family, het 450 jaar spoorig diens. En ons as 'n familie het 'n miljoen kilo's per spoor gery. Yes, so, ja, dis 'n prestasie. Zimbabwe, Namibia, Mozambique en die hele Suid-Afrika. Hoor jy so, jy het jou basies eintlik vir Jack aangesteek met hierdie museum, nie? Definitief. Nou Jack, nou, jy is nou die ou wat nou eintlik rondry en dan tel jy nou al die memorabilia op. En ek gaan nou vir die mense wys hoe baie het jy. Okay. Waar het jou liefde vandaan kom? Is maar van jou pa. Seker maar van jou top, ja. Van die ou top, ja. Hoe ou, maar jy het seker ook al baie interessante dinge gesien. Ja, baie plekke gekom en goed gesien en ja, nee, baie goed. Ek baie getravel. En as jy nou so kom by die ou stasies wat nou so besig is om te vergaan, hoe voel 'n mens? Dis bad. Ek weet, ek kan nie dink hoe voel die ou mense as ek weet hoe die goed gelyk en ek sou nie dink hoe dit verder gaan terug gelyk so. Ja, is hartseer nie. Dis baie. Hoor jy nou, wanneer het julle met die museum begin? Dit is nog 'n booster gewees. Ja, en ek het begin 1961 versamel, maar die museum self, dit was basies, ek het hierdie bestel, jy weet die nommerplate in Woeste. En toe ek welkom toe kom, toe begin dit net, was dit boomerang of snowball kan ja, ek sê. Ja, is daai 'n genuine nommerplaat? Dis die genuine nommerplaat van 3406 en daai is 3245. Hierdie was in 'n kop en kop botsing met 3416 by Bania. O ja, daar ja, by Bethlehem Lyn. Bethlehem Lyn, daai was nie iets oor hulle. Dit lyk soos 'n skat. Hoor jy soos so, so, daai ene wat ek nou saam kan huis toe vat vanmiddag. Dit hang af wat sê Anthrax. Ja. Nee, ja, Anthrax. Dis natuurlik nou, jy moet eers by hom deurkom voordat jy hier na die museum kan kom. Ons gaan nou net vir julle wys hoe lyk Anthrax. Hoor jy sommer maar, dit is regtig 'n groot versameling. Ek het nog nie so iets gesien. Ek dink julle is beter as die museum aan George. Want daar kon baie meer in die museum gewees het. Ek sal vir die mense wys net nou hoe lyk George se museum. Maar daar is baie goed missing wat ek as kind kon onthou. Wat nie daar is. Wat daar wat ek onthou het van die spore weer wat nie vandag daar is nie. En Rudy op die kennis, Jacques en ek het verskriklik kennis. Ons het al die regulasieboeke hierso, al die tydtafels, alles. Sou as mense iets vra, het ons datums en weet. Ja, nee, ek het gesien op sluiting van lyne. Op by e-mails van julle. Dis reg, ja, die saal. Maar as jy nou 'n versoek wil rig nê aan die mense wat na hierdie DVD's kyk. Kyk, hierdie goed gaan die hele wêreld vol. Daar's al van hierdie goed in Engeland ook nou die laaste ruk. En hulle wil goed aan julle stuur. Nê, hoe doen hulle dit? Wil jy hulle enigiets hê wat oor die spoorweë gaan?
Ek sal sê liewste Suid-Afrikaanse spoorweë. Suid-Afrikaanse. Dit Afrika spoorweë. Miskien Mosambiek ook en ons het 'n paar Namibië se goed en so, maar liewste net Suid-Afrikaanse spoorweë. Voortoes en alles. Okay. Maar wat ek sal doen is ons gaan jy moet my jou adres gee voordat ek nou vanmiddag weer ry. Ek het 'n kaart. En dan het jy 'n kaartjie. Laat die mense weet waar om heen te stuur en so. Ja. Maar dis nou jammer want my batterye is 'n bietjie pap en so en ons het nou 'n bietjie meer detail afgeneem en so, maar ek gaan nou gou kyk. Verlange ou terug na die spoorweë. Hoe baie ek is hard. Jy baie heimwee. Baie aande lê ek op my rug en dan dink ek terug aan die ou stasiemeesters, die lekker saamwerk. Die ou spoorweë was 'n familie. Ja. Jy weet julle het saam leed gehad en lekker dae gehad en swaar gewerk. Nie soos vandag wat die ouens geen nie om nie. Ja, hulle het nie meer trots nie. Dis nie meer trots. Dis die woord, trots. Die ou spoorman het 'n trots gehad. Ja. Hy was trots in sy uniform op die stasie. Hoor hierso, as jy 'n Suid-Afrikaner, wat ek bedoel is jou aksent en so aan. Ja, wel ek het my ma was Engels, Wales of o Engels. Engels, sy eintlik hulle kom van Denemark. O van Denemark. Ja. O, okay. En my ma het pa ontmoet in die Tweede Wêreldoorlog. O, okay. En ek is gebore in 45, net toe die vrede kom, toe ek Ja, toe jy gebore. Ja. Hoor hierso, maar jy het nou vir my 'n wonderlike stukkie geskiedenis vertel hier buitekant die dag tot jy tot bekering gekom het. Ek wil graag vir die mense hê moet jy moet dit vir hulle wys ja asseblief. Okay. Baie dankie John. Ja, min mense het regtig 'n wonderlike verhaal as dit kom die dag toe die Here hulle bekeer het. En John, ek dink joune is iets fantasties. Dit is iets spesiaals. Iets baie besonders, want ek weet die ding is net ons almal weet waaroor dit gaan en so aan baie mense dink hulle kan in die hemel kom. Omdat hulle baie geld vir die kerke goed gee, maar die Here sê ook, jy moet jou hart vir die Here gee, want anders gaan jy nooit daar uitkom nie. Beduidelik nou net vir ons hierdie bordjie, waar moet jy nou daar aangekom? As jy kan vinnig verduidelik, in die dae van die wêreld, het ons altyd hier verby gery, dis net tussen Priesk en Appington, dan sê ons vir die kelner, kyk, klein begin, wegdraai na die groot drink, bestel nog 'n rondte. Maar toe ek bekering kom, toe betwyfel ek oor die groot doop, en enig het die Here vir my hierdie gewys, en hy sê, John, jy het klein begin met jou geloof, jy het weggedraai na die groot doop toe. Toe weet ek. En as ek nog iets kan sê, as Rudy Deekan kan kom. Ja, seker. Op die Sissen-Saldanha-lijn is daar stasie oor kruis. En toe ek dit wegsien, dan sê ek, daar is die kruis van Christus. Toe weet ek, ek moet my hart en my lichaam, ek moet my laat onderdompel vir die groot doop. Nou, hoe lank is jy al 'n Christen? Dit is nou 2003. My vrou is van 70, sy het lang gesukkel met ou ventie. Maar nou sê ek, heeltemal. En die Heer het een wonderlike ding. Aanhouer wen, nie? Aanhouer wen, ja, ja. Hoor hier, maar jy staan nou eindelijk so basis boop jou museum. Ek wil nou net vir die mense wys. Dis die optelgoed. Hierdie is nou een baie unieke museum ook hierdie. Baie van ons spoorweg manne en goed sal nou weet wat hier so lê. Maar ek wil hê, John moet gou vir ons so vinnig verduidelik. Ek weet, waar kom hy in al hierdie wonderlike spoorweg memorabilia. John, kom ons begin sommer daar sal so dan. Wys jy maar net min of meer weet wat dit is. Hiervoor is die wat hulle noem nie. Staan sommer daar so vir my so. Dis basies die coach screws. Ja. Dit is in die ou dae die staalspoor aan die houtspoor staaf vas maak. Hierdie is verskillende isoleerders van die Telkom of Transtel of die spoorweg telefone. Hier is groot isoleerders van die bobaan, die 3000 volt. Dis verskillende kabelmerke, signaal en so. Hier is verskillende vurk, pik, asgraaf, skopgraaf. Hier is wat ons noem suits. Dit isoleer die spoor, laat die spoorbaan, die spoorkring kan deur hom gaan om die wissel agter die signale te verander. Daar is 'n pentograaf met ook 'n paar optelgoedjies. Daar agter is 'n blowdown, was dit blowdown? Blowdown kok. Blowdown kok, soos uitgang. Twee... Ek wil net gou vir die mense wys. Daai blowdown kok daar, so daai hierdie onderste gedeelte. Nou baie drywers het my vertel. Ja. Hulle vat gewoonlik 'n mielie, 'n rou mielie, dan sit hulle hom daar binnekant. Dan maak hulle die stoom bietjie oop in die lokomotief en dan ag, nie eens 5 minute en dan is daai mielie pit het val en ek so van die stronk af. So gaar is. Of hulle vat hoendereiers, dan sit hulle hoendereiers daar binnekant. En daar lê ook nou nog 'n paar oulike goed. Wat is daai wat nou daar lê, John? Hierdie wit ding is die oorblyfsels van 'n thermit swyslas. Ja. Waar die temperatuur 9000 graden is, waar hulle twee spore aan mekaar swys. En dis en agter hom is 'n grinding wheel wat die spore sny. Dan daar's remblokke, party is gesluit, party is nie gesluit. Hierdie is wat hulle noem in Engels fish plates wat in die ou dae die spore geheg het.
Hier is verskillende stoompype, elektriese kabels, vacuumpype. Dit is 'n agter is 'n airfilter van 'n diesel. Laat hom die seier. Wil jy sê daai ding sal nie op my Nissan bakkie pas nie? Nee, definitief is dit V16 moet jy weet. Dan hierdie is van Bosrand tot in de A, 566 kilometer. Bosrand is een stasie wat nou toe is. Hier is verschillende ook metaal hekstukken voor die sporen. En hierdie is wat hulle noem die geerwig of die scotchblok. Ja. Om die treine. Maar ek hoor partij ons het sommer een stuk bellersklip achter die treine gesit. Ja, ja. Dat was nou nie baie veilig nie. Ja, nee, definitief nie. Hoor jy, maar wat ek jou nou ook wel gevra het is nie, as ek nou kyk na al hierdie memorabilia van jou, en natuurlik haar binnenkant in die ou aapkas, die gedeelte vir jou lyk altyd soos die aapkas, die remba wat heel achter op die trein was, heel achter. Wat is hierdie goed werd? As ek nou na jou toe kom en ek wil het by jou koop? Ek glo nie, daar is 'n prys. Hey Jack, daar, nee, daar is nie 'n prys nie. Nou die dag het Les Pivnik ons hoewel, hy wil weet wat kos 'n vlijt. Ja. Toe sê ons het nie 'n kloon nie, ons het die liefde so vir die goed, ons gaan dit nie verkoop nie. Hy erf het en seker sy kleintjie daarna erf het. Maar ek sê ook so nie, want die sentimentele waarde geheg aan hierdie goed. Is te veel. Is daar geen geld in die wereld wat dit kan koop nie. Want alles het 'n story. Alles het 'n story. Jy praat van die aapkas, in die oude dae was daar nie die Python buffer. O ja. Was die link, pin en link. Jy weet nou daai pin en link wat jy nou daar het, wat jy nou net gewys het, het die drywer vir my gesê, dat die mense het nou en vandag eers uitgekom met poikie kos. Hulle sê hulle vat daai link en pin, dan sit hulle dit binne in die firebox. Dis korrek. Dan word hy so warm, hy word so wit warm. Dan sit hulle poikie kos met hulle vleis op en maak hy dit gaar. En dan hou hy hom tot hy gaar is, ja. Dit is die Transtel of Newtel se kabels langs die spoor. Ja. En dit word beweer dat sekere mense dit weef vir bulletproof vests. Oh. Want die fiber optiek kan er niks meer doen, maar hulle vat die Kevlar wat hom beskerm. Ja. Dis 'n stukkie Kevlar. Wees maar, dink jy ou kan 'n onderbroek weef met daai ding? Ek weet nie. Is dit so gevaarlik? Jou vrou moet hier bly vir 'n maand. Jy stout. Ja, jy is almal baie welkom om te kuier, maar kom kyk net, jy moet net seker maak dat hierdie mannetjie net geberg is, laat ons net vroegtydig weet asseblief. Wat is hierdie pragtige ou klein hondjie Chihuahua, né? Ek sê Chihuahua is Anthrax. Dis Anthrax. Dis hy ja. Kom ons kyk dit toe. Hulle Anthrax, hulle. Hey. Is jy nou kwaad vandag? Kom hier. Ons sê toupedi, dit is die kuns om blomme of struike in 'n vorm. Nou hierdie is 'n lokomotief, die kolenwaan, die kerk, die dou, die koosteen en dan daar is die firebox en dan is die ketel. Dit is eintlik 'n tank lokomotief. O, wat sê jy, wat moet 'n trein dan hê anders as hy nie volledig nie? 'N merke, o, yes, laat ek die merke vir julle wat. Trein volledig. Of 'n rooi vlag, of 'n rooi ding in die dak.
waar die treine vlieg en die chanters nag na nag die treine op spore skuif en ek is heel alright. Nou die dag toe jy ben my so blij moet ons story te verder verloor treine wat chan treine wat blij treine wat altijd hier in kringe rij droom van my en laat my vry vannacht droom van my en laat my vry vannacht droom van my en laat my vry vannacht. Vanochtend vroeg was daar een harde slag onder bij de kant van die railwaybrug. Maar als was heel alright. Dus net had ik zo naar jou verlang. In die meantime maak alles my bang. Al my woorde lig leeg in my hand. Van my hart slaap by jou, waar die treine chant. Droom van my en laat my vry vannacht. Droom van my en laat my vry vannacht. Droom van my. Feit dat ek weer terug is op die stoel. Kijk, hier sal ek een hele naweek aan mekaar werk. En dan sal het my voel soos
5, 6 ure se werk. Hoorie, maar nou op pad hier na toe en so aan. Sy praat dan maar prachtig, man. Ja, sy praat met jou 'n taal wat geen ander mens ooit in hulle lewe kan verstaan nie. Want ek het al baie keer gesê, as ek hierdie stoom, nee, wat hierdie lokomotief maak, en daai reek van die stoom wat daar uitkom, nee, as ek het kan meng in 'n aerosol kannetjie, is ek vandag 'n ryk man. Ja, absoluut. Dit is baie spesiaal. Ja, ja, dit is 'n spesiale reek en ek het dit vandag gehoor, toe iemand my gesê het, op pad hiernatoe, toe hulle om een van die draaie gegaan het, die stoomolie en die paraffien, haal hy die mekaar reke wat jou in die gezicht slaan. Jy ryk om sommer dadelijk, daar is iets wat werk daarvoor. En die rook en die gasse wat in die skoorsteen en kom, jy ryk om. Flip, baie dankie man. Weet jy wat, ek het al een paar keer saam met die Piet ook gery, en saam met Chris ook en so, en jylle is rechtig, ek dink die laaste manne van die groot era van stoom, want daar is nie meer veel oor nie. En baie dankie vir die wonderlike plesier wat jylle vir ons gee, om hier achter te sit in een rytuig, en om net hierdie die mooiste simfonie muziek in die lewe te hoor, as hierdie prinsesse so lekker hartig. Absoluut, absoluut. Ek sê vir jou ook, baie dankie Rudy, en maar ek geloof, as ons daar voorbij is, maar geloof ek, gaan ek, Piet en Chris, sorg dat daar mense in ons voet. Ja, en dit is nou alweer sikke tyd, so vroeg in die ochend, hier so by Vicksburg, waar ons nou met hierdie twee prachtige prinsesse weer die lang pad vat terug huis toe. Drywer, ek is seker jy sal onthou in die ochend as jy so vroeg gestaan het voor hierdie lokomotiewe en jy was besig om die vuur aan te rol en die goed reg te kry vir die langpad dat jy verlange jy sal ver teruggaan na die wonderlike dag. Maar ek moet ook sê, die drywers wat op hierdie rit was, Piet Steenkamp en Chris Simon en Flip Ruimers, manne, jylle is die groot manne van hierdie wonderlike stoom era. Hoe lang ons dit vir ons gaan hee, en hierdie omstandighede wat ons nou tans leef in 2006 in Suid-Afrika, wil ek net vir julle baie dankie sê. Daar is nie altyd woorde om al hierdie wonderlike dinge te beskryf nie, maar dit is net 'n ongelooflike ervaring om so 'n rit mee te maak. En net vir julle wys so in die agtergrond, is hulle nou besig om die warm te maak vir hierdie langpad. En ja, hoeveel kere het die stoom nie dag en nacht op hierdie seksie geloop nie. En al wat jy vandag kry is net die gras wat besig is om oor te vat op hierdie spoorlyne. Is die skrif van die muur vir hierdie stoom van ons? Mens wil nie enig daaroor praat nie, dat ons hierdie wonderlike dag van hierdie prachtige prinsesse van die staalspoor vir altyd onthou. Dan wil ek ook weer vir my vrou sê, baie dankie, vir al die tye wat sy opgeoffer het, om saam met my hierdie ritte mee te maak. En nou ook in 2006, na 13 jaar se treintoere, is dit dan ook vaarwel, want Spoornet sê, hulle het nie meer vir ons lokomotiewe nie, so vir al die mense wat al hierdie toere van ons meegemaak het, wil ek ook net sê, baie dankie. In 1995 het ek begin om stoomtreintoere te reël, en nou in 2006 sluit ek maar hierdie rit af met hierdie prachtige prinsesse van die staalspoor. Baie dankie. Fuck, but it will.
Baie dinge in my oog is ons aan het ons verblij nie. Discover new trees in Welkom terug. Na jare van getroue diens verwag pensioentrekkers toegang tot hul moeisam gespaarde voordele. Tijdens die apartheidsbewind is swart mense en kleerlinge nie toegelaat om aan pensioenfondse te behoort nie. Spoornetwerkers van kleer kon wel maandeliks tot 'n spaarrekening bydra. Maar nou lolde. Oudspoorwegwerkers van dorpies soos Prieska in die Noord-Kaap sê Transnet ontken die bestaan van sulke spaarrekeninge. Regisseur Hantie Schrader vertel die storie. Ek het as kondukteur gewerk vir Transnet vir 20 jaar. Na die skamele 2% wat pensionarisse kry, was my besoldiging R2031.01. Ons kan nie deur die maand sonder geld klaarkom nie. My husband worked for Transnet for 40 years, after which he retired. We cannot afford to live. Ons is nou soos die donkies wat die land klaar gebou het. Toe die land klaar is, toe moes hulle doodgeskiet word. Dis ook die story van sowat 100 oudspoorwegwerkers in Prieska. En sowat 80.000 oudspoorwegwerkers landswyd. Volgens oorlewering het Prieska sy bestaan aan 'n handelsstasie en 'n veilige oorgang oor die Oranje rivier te danke. Korana voorvaders het die dorpie Prieskap genoem, wat beteken die plek waar die bok vermis geraak het. Dorpsstichting was in 1882 en die dorpse naam is toe verkort na Prieska. Die ekonomie van Prieska berus op mynaktiwiteit in landbou, waaronder skaapboerdery en verskeie gewasse wat uit die Oranje rivier uit besproei word. Maar hier was eens op 'n tyd 'n baie besige spoorwegstreekskantoor ook. Baie mense wat op Prieska bly, het toe vir spoorweg gewerk. Meeste was baanwerkers. Hulle het hard gewerk en hulle geld in die sweet van hulle aangesig verdien. Hulle het die treinspoor tussen Prieska en Upington in die vroeë 80's gebou, meter vir meter en dwarslêer vir dwarslêer. Daardie jaar het landswette bruin en swart mense verbied om aan 'n pensioenfonds te behoort. Hulle was wel verplig om tot 'n spaarrekening by te dra. Dit is hierdie spaargeld wat hulle glo van hulle gesteel is. Op hierdie helder Karoo sonskyndag het ten minste 100 oud werkers kom opsoek. Hulle glo almal dat die spoorweg, of soos dit nou bekend staan, Transnet, hulle geld gesteel het. Jacobus Botha het in 2002 afgetree en bly aan die lewe deur met hoenders te boer. Hy kan bewys dat hy tot 'n verpligte spaarrekening bygedra het. Hy sê hy probeer al amper 10 jaar om hierdie spaargeld van Transnet af terug te kry. Elke man het hom gaan betaal hy geld. Elke man. Die sebrouwtje man, dat is een story wat jy van my kom sê, en hulle het dit afgetrek. Sê, elke man het my pijsloop gewijs wat het hulle afgetrek. Ek sê die ander goede, soos my polis en hy goede, het ek toe daar weer gekry, en so doe ek nou anders om haar weer. Maar die geld ek nooit gekry, nooit. Hy het hierdie ou spoorweghuisie in 1994 gekoop, As hy belasting en water en ligte betaal het, is daar wel min oor van sy pensioen. Steven Majid het as gevolg van swak gesondheid in 1994 afgetree. Hy sê hy en die ander man op Prieska is bitter oor die spaargeld storie. Al hierdie dinge, in die tydperk toe ons gewerk het, was daar 'n verpligting. En hulle het elke maand van ons geld, salaris, maandsalarisse, teruggevorder in 'n kas in. En ons het nooit ooit die geld gekry nie. En dit is mos 'n seer saak. Dit werk mos nie so. Katarina George se man is lankal oorlede. Sy hoop daar sal vir haar ook 'n meevallertjie wees. As ek die geld kry, mevrou, ek weet nog nie hoeveel sal ek kry nie. Maar ek sal maar sien, ek sal nie uitmors nie.
As ons op my vrou sê, ek begeer nog twee goed, 'n badkamer en 'n toilet. By Transnet se hoofkantoor in Johannesburg bestaan verwarring oor die aftrekkings op die ou spoorwegwerkers betaalstrokies. Die behuisingsspaarskema, wat in 2005 gestop is, het surplusfondse in. En Transnet is nog inderdaad op soek na oud werknemers aan wie hulle geld skuld. We're in a huge campaign with some of our stakeholders, trying to locate all the people that were owed monies. Unfortunately, we did not get all the people that were owed monies. And we do encourage those that are still owed monies to come forward, to contact Transnet, and we'll review our contacts and records to ensure that they are paid back the monies. Kleurlis sê, tot dusver lyk het nie of hulle geld skuld aan Priska se oudspoorwegwerkers nie. We've reviewed the list and almost half, we're halfway through the list. None of those people who are there qualified for the scheme, for the homeowners assistance scheme. Van 'n ander spaarrekening weet Transnet niks. Maar die geld van die spaarrekening is nie al waaroor Priska se mense huil nie. Onder hierdie treinbrug het baie mense al lank trane gehuil. Op die 8ste Januarie 1982 het 'n spoorwegvragmotor met werkers op hier langs die spoor gery en net hier onder die treinbrug tot op die spoor gery. Reg voor 'n aankomende trein in. Twee mense is dood en meer as 20 ander ernstig beseer. Johannes Magakwe en Isak van Wyk was ook op die vragmotor. Ek het nou net hier twee voortellen om my verloor en hierdie snui hier so in die wond achter die kop en dan om my rugspier die ene het ek in seer twee. My been was af, nie soos is het nou nie so daar is dit. My been was heel mors af geweest en met die ongeluk wat my been af is het ek nie geweet waar is het. Ek maak my gedachte op daar een weg na die ongeluk op Kammerli. Hulle moes die dag van die ongeluk houtdwarslaers met betonstawe vervang het. As ek nou kom praat, dan kyk ek nou van die jare af wat ons begin te werk het op die spoor. Nou het ons so gewerk vir hierdie Transnet wat die vir ons nou omgeen. Ons wat so gebreek het en seer gekreed. Ek was te lef, ek was van werk het ons van. Hy het nie meer van ons nodig. Ons het die slippers omgezet. Ons het die stale. Gewerkt met die machine. Ons het die dingen. Dus ik ben bij mij zo'n verbittering. Is jullie ooit vergoed voor die, want het was een besering aan dienst? Geen vergoed. Was het net onze maandsalaris. Ja, ik ook. Maar ons het niet op jouw deel gekregen. En toen zeiden jullie ons maar gaan? Ja. Dat was ons wat werk toekomen. Dat was het werk toekomen. Ons het aangegaan na die ongeluk. Transnet het onderneem om met die mense op Priska in verbinding te tree. Maar die oudspoorwegwerkers is skepties, want hulle probeer al 10 jaar Transnet se aandag kry, sonder sukses. Op Priska loop die nood hoog, werk is skaars en die lewe baie duur. Maar dit is hierdie geluid wat nog steeds die bloed warm in spoormanne se are laat bruis. Net jammer die blote gedagte aan hulle vorige werkgewer vul hulle harte met verdriet. Thank you.
Nou hierdie is nou die laaste reeks in verlore spore deel 5. En dis vir my 'n groot voorreg om vanoggend met ou Piet Botha te praat. Ook 'n man wat op die stoom groot geword het hier by Capital Park in Pretoria. En Piet, jy het die groen vlag gewaai. Waar het alles begin, die loopbaan op die stoom in hierdie eenste plek in Pretoria, Capital Park? Ja, my broer, ek sal vir jou sê dit is, maar jy sê hulle heimwee. Die hart is maar raak bewoe. As ons dink aan die oude dag, toe ons hier begin het. Jy weet, ek het die dag hier gekom met een rally bicycle. Toe stop ek daar onder by die loko. Toe loop ek daar na die loko voor me toe. Toe sê ek, man, ek wil graag gestoker word. Want my oorlede pa het vir my gesê, broer, as jy toekomst wil leg, in die spoorweg, en jy nooit te voet maak. Gaan na die word dat stoker noem, leer jy, en jy driver een dag word, en dan kan jy jouself opwerk, jy weet. En wat een jaar was dit gewees? Dit is hier so'n 1966. En ek het daarvan met hulle gaan praat, en ek het gesê, man, luister, ek wil graag gestoker word. Toe sê hulle, luister, broer, dis nie net jy mag gestoker word. Jy gaan nou eers onder begin. Jy gaan nou eers hierdie lokomotiewe skoonmaak met waste, olie, graphite. En dan as jy nou klaar skoongemaak het, dan ga jy na die aspitte toe, dan leer jy nou hoe om die vuur skoon te maak. Want as jy nou een stoker is en jy is op die pad, dan krijg jy maar 12 minuut om die vuur skoon te maak met die passagierstrein. So daar is nie baie tyd nie, so jy moet confuit wees met die story. Jy moet weet, jy moet jou saak ken, broer. Daar is nie nog een ding van sikkel, maar jy moet, as jy daar op die pad en by my lijn is, die passagierstrein is, so tyd is beperk. So jy leer jy al hierdie dingetjes om vuurskoon te maak. So het ek maar begin. Eers, die Engels gewerk, ons het altyd die 30-30, die ou Christenburg special het ons. Dit was nou eindelijk my permanente job gewees om my passagiersskakel, sy stoom Engels kon te maak. So het er so 25 gewees, manne wat daar begin werk. Ach, en dit was een feest gewees, maar nou nader aan die ander manne is bieke groot en ek is maar bieke maar en klein, en laat hulle my, dan werk hulle my eindelijk uit en sê die jong, hey jy, gaan werk daar achter op die ter, daar op die ter het is waar al die spindels en goed by mekaar kom en al die stoompijpe. Kis, en broer, ek sê, hy brand, ek en hoe nog van die merkie hier op my arms, van die brandering met die pijpe, want die stoompijpe is moes vier warm, en moes eindelijk rooi warm. Nou, ons kleinkies, ons moet maar daar boop die ter het werk, ander manne werk hier onder by die lekker toe, boiler, daar by die wiele. So het is nou daar aangegaan en aangegaan tot ek nou daarom promosie gekry het. En sê hulle, right, nou gaan jy aspitte toe. Na by die aspitte was klomp swartiekies en leer hulle, is boekle jou saam met so'n twee swartiekies. En dan leer hulle jou maar die uniformende toe skoon te maak. En help jy hulle mekaar so en leer hulle jou. Tot dat jy nou goed vuur kan skoon maak. En dan sê hulle, right, weer terug. Nou goed doen, nou leer jy hulle die paie. En die elke stoom in jy het op sy eie pad gestaan. So as jy nou daar kom en dan krijg jy 1 en 2 CA, al die CA staan daar, dan krijg jy die hasse en die krappe en die gerrits en die washout paie, dit is een verskrikkelijke klomp paie. Nou gaan jy saam met die shedman, dan leer, dan rangskik hy nou al die CA's hier in die 19 klaste op die ander pad in die 14 klaste. CRB's in die 15 klaste, in die 16 klaste, elkeen kom op sy eie pad. Hulle het hulle eie paie wat hulle staan. Hoeveel stoom engines was in die jare hier by Capital Park gewees? Ja, was baie my broer, ek dink hulle was in trend seker so. Hulle seker oor 100, baie na binnen 100 gewees, of meer. Hulle was verskrikkelijk baie gewees. Hierdie hele plek was vol stoom engines. Want kyk, toe was daar nie, daar was ons nog nie diesel trein, elektrische trein was. Ja, dan kom jy nou dan sê hulle en dan leer hulle jou al hierdie paie en dan moet jy nou samen die chat en die lokomotieve nou rangskik, jy weet. Daar was een paar van die nou kwijt was, so'n jippo, hy het so'n groep dik aan die belt gehad, jy weet. En as hy jou die paie nou geleer het en hy sê, man, draai vir die 19 klaste en jy draai nou vir die 14 CRB pad of 15 klaste se pad, die verkeerde pad. Hoor jy, dan spring die ou manne af en dan gooi hom te kool en jag hom met die belt, slik hom, hou die aan die brand. Hy wil nie inkom vir verkeerde pad en wie uitgaan, verstaan, en een keer die job doen en dan dreig is. Ons het altyd geleer,
as 'n mens iets doen, dan doen jy dit die regte manier. Daar's nie twee maniere om dit reg te maak. So al die manne in die spoorweg gaan altyd goed. Daar's net een manier is reg. So jy nou vertel, jy was nie een van daai fris manne. Nee, jy was 'n maar mannetjie. Nou vertel net vir my. Ek was 'n maar ou. Baie maar. Kyk, ek is nou 'n ou top, ek het 'n boetpens, maar ek is maar. Ek is nie eintlik 'n fris ou, jy weet. Nou vertel my nou daai wonderlike trip wat jy nou gedoen het toe jy na Tabazimbi toe gewerk het. Waar jou hele lewe nou eintlik 'n omkeer gehad het van jy het gesukkel om die graf te gooi en toe word jy die boebaas grafgooier. Ja. Vertel my nou daai ding want jy sien die ding het nou so gekom want toe ons nou klaar met al hierdie storieetjies is, toe sê hulle kom staan julle klomp wanne nou almal hier by die Running Chat Farm in se kantoor. En dan kom jy so drie drywers aangeloop en hulle sê vir die drywers, hulle sê man daar's die manne wat nou deur skool gegaan het van hier. Van die Perlim-eksamen wat hulle sê Perlim-eksamen. Die manne is nou klaar, hulle kan nou vir julle een kies hierso. En hy is so fris man, hy het so borselkop gehad, Piet de Pree. En hy sê, Piet, kies jy eerste vir jou. Want jy is die man wat die hardste ry. So, vat vir jou die friste man hierso. Hy sê, nee. Ek wil nie die friste man nie, ek vat sommer hierdie marklinkie wat hier staan. Want ek kan sien, die man het 'n groot hart. Hy is miskien nie groot, maar gaat hom leer. Hy sê, man is jy seker? Want die mannetjie lyk bietjie flou broer. Ek sê, nee, ek gaat hom leer, nie waar net. Ek vat hom, wie jy het, sê, Piet Gota. Hy sê, Pieta, kom. Ek is nou jou drinker. Hy sê, môre, ry ons die Rustenburg special. Ek wil rugby toe gaan môre middag. So, as ons hier wegtrek môre, ry ons met die passasierstrein. En ek hoop daarom jy kan 'n injector insit. Ek sê, man, ek is nie eintlik so profiet met die injectors en goed te maak. En daarom vier skoon maak. Hy sê, alright, ek sal, moenie worry nie, ek sal vir jou help. Ons ry met 'n 15F. Lekker. Jy sit net en dit 'n meganiese stoker jy. Bring maar net die stoker. Ja. Ek het al gesê. Kom, kom kyk as jy net verder kan doen. Skoon. Jy het dit gedoen. Jong, anders is hy weg. Die ou man het hom alleen jammer gekry. Hoor jy, hy dryf die signaal daar van die stasie af. As hy oor die wurm hierdie kant toe dan sê hy sit die water aan, sit die water af. Bro. Gooi kolen, maak een vuur, sit die blower aan. Jy weet, hy het nou die behoorlik die lokomotief gestook en gedryf van die stasie. Die eerste vuur skoon gemaak en dit nie sleg te gaan. Teruggekom, ook maar dieselfde. Piet het omtrent die hele pad gestook en gedryf. Baie goeie drywer gewees vir my, met bederf. Sê, broer, dis nou Saterdag, Sondag het ons af, Maandag ry ons Tabazimbi toe. Te 15 sia. So moet nou nie die naweek loop en bier drink en jouself nou dronk drink en dat jy nie krag het. Jy moet jouself uitspaar broer, jy moet gaan rus en jy moet eet. Dat jy goeie krag het, dat ek jou kan mooi leer. Die 15 sia gooi met die hand, hy is nie, maar gaan nie so stoker. En is dors, hy is dors vir water en hy is honger vir die water. So jy moet jouself recht. Jy sê net recht. Right, ons kom na maandag môre daar. Kom, hierdie gedagte is nou van jare terug. Hy sê, kom broer, het jy die kiet gaan haal? Hy sê, ek sê, nee, wat is die kiet? Hy sê, man, jy het ons gesien toe ons die passasierstrein gehaal het, ons daar onder by die kajakie daar, by die sandkajas. Daar is al my kiet in die kas en kom, laat ek jou mooi gaan leer. Daar is my nommer, kan nie onthou wat die nommer was, nie, 56 is. Hier is die nommer opgeskryf, dit is my kiet kas hier. Al my goed is hier. Feeders, en die olie, en die parfum, en die waist, en die sakke, en die seile, en al hierdie goed op die trevel lei, dan bring hier dan een engine toe. En hier achter is die esters, vier esters. Die rek en die prikkers, en die aspan prikkers en goede. Hulle is allemaal op een bos vastgesluit met die ketting. Hy sê, en hier is myne, hier bear ek. Oh, en die esters lyk so gehaven, door die hulle is hulle te lang in die vuur gewees hier, dan word hulle ons rooi warm, en dan word hulle pap, en die punte hang so, en hulle is gebleef. Dochter moet myself kies, maar die eiter lyk maar bietjie na, so maar nie nog ander tyd. Dus hy vir my sê, joh, jy moet nou mooi kyk waar berg eisters en voedsel, so, as jy nou terugkom, en berg het op dieselfde plek, dat jy dit weer kan kry, soos kom. Hy sê, nou moet ons nou wikkel broer, ons is nou amper al half laat, om die loko uit te gaan. So moet nie baie tyd mors doen, hy grip die feeders daar, en hy gooi bietjie olie, en hy harde kries op bietjie hier en daar. Hy sê, laat ons gaan. Sy ry toe uit. Ja, dus is nou amper laat in die loko uit. En ons is daar uit en ons hier op met die loslokomotief.
Kordelfos toe, want hy sins gaan nou 100, so 140 aste. Sleep nou die 15 C alees. Van hy rooie hopperkies. As het, dat was een mito. Ek kan nou klip inlaat. So daar gekom, vraag gekoppel, ek sê, hy het gekoppel het om, maar toe blaas hy weg. Die briek is nog nie eens recht. Ek sê, nee, die man is haastig. Die man is haastig. Hy sê, ek is haastig, bro. So, baie goed, man. Ek is eindelijk, hy sê, ek is altyd haastig. Ek is nie een tyd nie dankdrever. Ek rem die skedules. Hulle sê 12 uur, dan wil ek om 10 uur rem, omdat ek 2 uur betaal word terwijl ek bereis is. So ek is haastig gedrever. Broer, en ek sê, jy sê, toe hy wegblas, blas hy die briek los. Toe hy briek los is, en hy geer die vraag daar aan my maak toe. Ek ken hom, en hy gaat ons. Ek sê nou, die man, hy is op die afdraande om die regulator open. Broer, weet nie hoe sal ek het kan maak toe, want kijk, eerlijk moet jy met die stoom en jy nou baie nacht. Mooi werk. Ja, vanaf moet jy nou nog een marokie is op die werk. Jy moet maar die man bykie werk, mooi werk. Dat jy sy kracht op die spaar. Ek is in die soekie by die 170, ek denk, 176 mil. Van hier, was die hele eentje. Jong, en ek sien die man, hy roer op die papie. Jy op die afdraan en dan sit hy nou en dan die injector aan, dan trek hy bykie water op, blaas hem die blauwe. Steek een paar grawe, broer. Hy sê, jong, nee, man, jy staan en speel jy so, broer. Jy kan nie net een graf. Moet sommer 50 in hierdie hoek, of 50 in hierdie hoek, en so 40 hier in die middel, en dan begint jy sommer daar voor in die hoek, en dan steek jy hom daar so al teen die kant van die engine, daar teen die briekaatje. Gooi hom vol, tot jy moeg is. Ach, ek het net so rukkie te sit, lam. Hy sê, nee broer, net nie kracht. Maar sy maar kyk hoe gaan het. Bevat hom op my mooi by mekaar, maar sy, eers aan die loop is dan, dan klop hy op papie. Ek sê, jy sê, hy sê, hy klink soos een one-stroke motorbike, hy loop die kok. Kom, hy sê, prr. Hy sê, toe maar, dan gooi hom uit, dan sê, dan maak ek so met die vuur van my skoon op, slaat hy as daar by die kost in, slaat hy nog voel vol uit derde. Hergeliter vol, so terug, kyk, as jy doel, achter, en trein so 15, 16 trokke terug, en val as ek een stikke kole boop, hy hoppers, in die velde. Sê, nou, jy, die man is haastig, as ek so kyk, sê, nou, hy baars, hy is blauw, so. Haas nie meer vir hier nie, die as is alles uit. Hier en daar leen nog gekoeld. Hy sê, kom Boeta, pa die graf om. Sê die blauwe aan. Sprinkel om, laat hy leven kree hiervoor. As ek kom hier voortvaar, dan moet jy hem alweer volgegooi. Ja, toe daar by Bosek kom, toe sê ek, boek, ek is lam. Kijk, in Bosek is nou omtrent my halfpad. En hy sê, Boeta, het lyk my hierdie sê hy roer jou my. Hy sê, maar as gaan nou vir jou plan maak. Hy sê, Abraham, kom, jylle is twee weer achter die kolen trim. Kom gauw hier so, ek kom met jou praat. Hy sê, luister die man, kyk hoe maar is die man, en die man het die kracht. En ek sê, Abraham, jy sê ook net so maar ook, hy sê, jy, die hele dag trim jy die kolen op die sê as jy so as hulle inkom. En vanavond het jy nog gedaan, jongvrou van jou omweeg. Ek er daarby om waarom leer. Hy sê, geef vir die man een bietjie kracht. Hy sê, maar, was Piet, hoe meen jy nou, geef vir die man kracht? Hy sê, man, van die groen twak, die wat jylle altyd so rook, hy sê, dis moeilik, dit is eindelijk een moeilike saak, hy kan hem sê met die man, hy sê, moet ek het vir hom gee, moet ek vir hom gaan haal, hy sê, gaan haal vir hom. Hy sê, want die man het die kracht nie, broer, die pad is ver. Dis nou die papagaai twak? Ja, die wat hulle sê, die omkeet twak. Die laughing grass, sê, mis hulle gerook en dan laag jy ons, en laat die lachspier, hy sit hulle aan die gang. Nou maat, en ek sê, vertel, ek kom daar terug met so'n pak van die boom. En hy sê, hier sê, ou was Piet. Hy sê, ruit, gooi hierdie gat wat nou hier achter is, vol. Vat al die kolen wat achter op die kolen waar is, die tenner, bring hulle allemaal nader. Want ek wil nie weer kom sikkel langs die pad doen, want dis die laatste plek wat ons nou kolen kan trip, hier by Bosch. So, maak hom mooi vol in die hoop. En hy het, ou Abraham oortlim, sê, kom, Boeta, hy sê, vat sommer die keizerpijp vir my, het so groot keizerpijp gehad, hierdie kromsteelpijp, het so groot kom. Hy sê, laai hom sommer maar uit. Gooi hulle net so, hy sê, nee, jy kan nie die goed so skoon rook, ek vat een bykie van die, ek dink is Pieter Tief wat hy gerook het, so groen pak. Hy sê, vat een bykie van die Pieter Tief en dan meng jy hulle so by mekaar. Stamp jy hulle een bykie vast daar. Jong, en ek maak die pijp toe, laai hom toe en ek rook. Hy sê, man, jy moet ook nie so rook, trek hom, en hou hem so paar tellings in, dat hy goed in jou longe in kan inkom, dat hy bloed om kan vat. Hy sê, dit help nie, jy trek net so, soos
nou so paffel. Trek op in die longe ingaan. Jongen, het sê vir jy sê, ek het die pijp uitgerook. En hy sê, right, nou gooi hy nou eerst vuur aan. Hy sê dan, kom drijf hier nou een bykie. Nou hardloop ons afdraan en nou wees hy vir my nou, hoe gooi mens nou vuur aan. En hoe staan jy nou voor die vuur? En gooi jy vuur, eerste paar grawe gooi jy in die deur. Daar hy vuur jou nou nie, hier stik in brand op my been. En kyk, dan sê die roukola nou daar. Dan sê, kom maar nie uit die deur. Leer my mooi. Hy sê, right, af en hy stik rand af. Trek ons om so bykie daar. Sien ek op Piet, hy vat hom by mekaar, maar hoor op dan, hy sê ek, hy bied nou lekker. Sien op, nee, nou kan ek hoor, hierdie baas nou recht. Rui! Jong, maar ek sê vir jou sê, toe ons daar aan kan kom, toe sê, ja nee, maar nou die kracht. Ons kan sommer nou sien, jy sal het kan maak terug. Hy sê, ons gaan nou 3 ure afboekies op. Hy sê, nou gaan jy, 1 uur voor die tijd, skryf in die roepboek, om op jy kom roep. Dan gaan jy, dan gooi jy nou een groot vuur aan, soos ek jou nou geleer het. Maar jy gooi hem vol, en die kool hier by die stok gaat uitloop. Jy kap ons om so 150 in elke hoek, en 100 in die middel. En dan begint jy hem voor, en gooi hem ten die brikage, vol tot achter ten die kant, achter in die hoeken. Maar daar kom, dan sê hy, lach so lekker, hy sê, ja nee, op die taal. Nou sê wat hulle gesê, soos hulle sê in die spoorwegtaal, nou het jy hem genevie. Want nou het jy om een vuur gesteek, broer, wat kan hou. Met hierdie vuur gaan ons rijd tot na by Kromdeel. Kromdeel is nie baie ver daar geloof. Waar hy sê, dis nou ver. Toe sak jou moed weer. Ja, toch, oh, ja, nee, hierdie man is. Maar toe is daar weg terug. Toe sien ek hierdie man, hy speel nie met hierdie man. Hy merk hom op die septerplaat. Dis nou daar waar die reverser is. En ons merk hom, ek het al gesien dat as die virus kom, maar hulle merk hom so 35-40, maar ek sien hierdie man, hy merk hom so 75%. En hy trek 75% skoom. Pistons toe. So hy gaan, hy moet hom, hy doen nie dan. Hy moet hom stoom gee, ja, hy moet hom stoom gee. Ja, en ek sê, wie vertel ons, kom daar so, maar ek sien, nee. Hy vier het op net goud toe. Maar ek het nou lekker gesit in rust, want hy, as jy hom so om wat hulle nou sê, nee, wie dan, terwijl hy rijd, werk jy die deur. Jy begint met die deur op, en hoe verder die vuur nou klaar brand, skuif jy die deur een bietjie toe, totdat dit toe is. Uit, en hy, nou moet jy ook maar mooi kyk, want as jy nou nie mooi oplet nie, en jy sit te lang, en jy maak die deur op, dan is hy bare blauw daar, dan is hy nie kool in die broek. Dan moet jy spak, om weer vuur in die gang te kry. Sy vir my sê, jy moet nie net sit en slaap die broer, jy moet nou dan kyk ook oor. En dan aan die vuur kyk, jy kon dan nie heeltemal klaar raak. As jy hem toegemaak het, moet jy nou dan opmaak en kyk jy bykie dan. Dan en as kom daar so, nou trek jy uit daar na Groblis Vliet toe, dat is een kruisplek daar. Daar van Kromdeel, jo! Maar as een lelike trek, want het is paar van die hopperkies aan wat gelei is. Dan maar ek sê vir jou vertel, hy sê hy trap vast by. En nou is dit nog hierdie tyd waar die rolbosse, jy weet, die wind, hy is so ronde bosse, hy is so gras, en waar die wind hom op die spoor, en as jy nou, hy sit daar op die spoor vast, hulle sit in mekaar vast, en as die trein daar opkom, in die lokomotief, dan begin die glie, jy weet, so hy loop nog, toe maar, jy weet, sand gooi, verkeerde gaan, eerst maar, ek sien, hy, die man, hy roer my, ek denk op myself, ja, en hy sê, kom broer, kie, jy moet die pijp alweer laai, jy moet nie sikker. Laai die pijp weer, rook. So sê, naderhand stook ek so my maat, hy trap so met die deur in die rij toe. So met ander woorde, toe werk, hy dag gaan nou, die boom, dier jou lijf. Het my nou so kwaai kracht gegeen, wat hulle sê, Dutch power, jy weet. Hoor jy, ek sê vir jy sê, my kracht gegeen, jy kan nie glo nie. Hy het seker maar vir my gesê, sta rag broer. Maar toe ek om my nie mooi gehoor en dan trap hy sommer die deur toe, toe ek nog so steek het sommer die toe deur toe. Vash! Weet jy nou my gewrigte, hoe voel die gewrigte, maar hy graaf is nog vol kolen op. So hoeveel grawe kolen spit jy toe nou in die fireboks in? As jy so vannacht moet skat? Yes, ek seker so by die 700-800. Grawe kolen? Ja. Ek so sê, as ek daarna het kom getoets, 5 koekepanne. Jy raai koekepanne van die myne. Ja. 5, kijk op die skoudstage, is mys ek een koekepanne gesê. Ek laai 5 en dan is jy as
Dis 'n firebox. Kyk, my hand kan jy ver ry hoor. Nou, ek het my amper doodgelag die dag toe jy nou hierdie staaltjie vertel het. So nou met al jou werk en so aan, hoeveel jaar ondervinding het jy op die voetplaat gehad? Hoeveel toe jy nou afgetree het? Wel, dit was van 36 jaar. Ja, dis 'n lang trek. En in die tussentijd het ek so 4 keer weggedros. Maar ek was 'n goeie stoker. Want elke stoot het weggedros het en ek wil weer terugkom en dan... Jy weet dan, van die bome toe begin ek nou boomrookie sien. En die bome maak dat 'n man lei word, jy weet. Samen met die manne rondrijd met die motorbikes. Ander dan die kattekwaad aanjaag, jy sien. Dan kom ek nie werk nie, jy sien. Vanavond by die nadeel toe. Dan dros ek so. Maar elke stoot as ek terugkom, dan sê hulle vir my nie wat is. Hier is die loko bel. Hoe klink hierdie naam Piet Botha? Kan is hy betroubaar? Nes, laat hy kom. Die mail staan vanaand sonder 'n fireman, laat hy kom. Bring. Ons sal hulle trek tot hy weer wegloop. Soek so 4 keer of 5 keer te gedros. Maar het my altyd weer teruggevind. Dit is baie gelukkig gewees. Hoor hierson nou, so in jou loopbaan toe begin jy nou met duiwe boer. Ja. Nou ek het my nou amper doodgelag, maar vertel nou vir die mense wat hier nou na kyk. Wat het jy toe nou met hierdie duiwe goed gedoen? Hoe het dit nou alles toe gebeur? Want kyk, elke ou moet mos my ma stokperkie. Ja, jy moet. Kyk, dit het nou so gebeur. Ek is die naweek as ek daar by die huis besig in die tuin en ek daar in Belera gebly. Reg in die voet van die berg en ek kyk so maar ek sien jy's by 'n verskriklike trop duiwe hier bo kan mens, jy weet, hulle draai daar. So, dit is seker so maklik, seker so 200-300 duiwe. Maar tog jy's maar dit is al 'n verskriklike klomp duiwe vir een man. En hoeveel geld kost het vir iemand vir om hier goed kost te gee en hulle te onderhou hier weg? En ek sien daar gaan land hulle daar net so reg amper op die kruin van die berg. En ek dog wag dat ek gaan kyk hoe lyk die man wat die duiwe nou boer. Want my oorlede pa en my broer was ook duiwe boer. So ek het eintlik so min of meer kennis van duiwe, jy weet. Nou nie ek self baie daar in belang gestel, maar my pa hulle was nog kwijt duiwe boer. Altyd duiwe vat om tos, jy weet, in die mandjies. Die klas van goed en ek loop toe, ek spring so oor die muurtjie en ek loop daar op. Dis nou wat hulle nou sê, Pierneef Rif. Dis nou die elite manne wat daar bly. Daar is so 'n muur wat van klippe gebou is. Maar hy's omtrent so, amper so 2 meter hoog. Maar ek spring so en ek haak my vingers daarbo en ek trek my so op. Toe ek my so optrek, toe hoor ek. Toe ek my so optrek op die muurtjie. Toe sê iemand hier langs my, hey, wil jy my duiwe steel? Sê nee, ek wil nie duiwe steel nie. Stel my net bietjie belang, kyk jy sê, stel die belang, kom gee my jou hand, dan trek ek jou op. Ek sê, bly onder spoorweghuis. Sê, jy weet ons spoorwegman, ek kan eintlik nie by die bly nie, maar die eerste van die spoorweghuis, daar is so 3 huisies daar by mekaar, spoorweghuis. Ek sê, ek een van hulle wat ek kry by die spoorweg. Hy sê, nou stel die belang in die duiwe. Ek sê, ja, maar ek stel eintlik belang, ek wil net bietjie kyk, jy weet. Hy sê, kom nou, wys ek jou. Hy sê, man, ek is eintlik die kampioen in Pretoria. My naam is Dr. Bokkie Brink. Hy sê, ek het hier duiwe wat van Jules Galès afkom van België. Broer, en ek soveel vertel, hy sê, kom kyk hier, ek het nog nooit sulke homer duiwe in my lewe gesien. Jy meen, daai duiwe lyk soos bodybuilders. Hoor, dit te pragtig. Hulle lyk amper soos Concords. Yes, man, jy kan sommer sien, hier is high speed duiwe. Ja, 2 keer vinniger as die klankgrens. Hulle vlerke staan so uit hier by hulle lywe. Jy weet, hulle lyk so omtrent soos bodybuilders. Ja. Hy sê, hoe lyk die voor vir jou? Ek sê, nee, hulle is baie mooi. Ek kan sommer sien, hierdie is baie goeie duiwe. Hy sê, alright, as jy nou ernstig is, dan sal ek vir jou help met die duiwe. Bou vir jou op. Ek het nou stok duiwe hierso wat ek gaan uitgooi, wat nou te oud is. Maar hulle is nie heeltemal klaar. Die duiwe kan nou nog eertjies vol maak. Dan kan jy vir jou 'n paar rondte steel en dan kan jy begin, dan gaan ek jou mooi help met die duiwe. So, maar nou, in die proses het jy nog steeds dagga gerook? Ja, nee. Kyk, as jy, wie hoe sê die spreekwoord, want sy een keer een roker, altyd een roker sê hulle. Daar is net een wat jou kan verander, dis hier, en geen mens of geen tronk of ding kan jou dit laat staan. Maar toe het ek nog gerook, baie gerook. Jong, en ek, hy sê vir my, orit, hoeveel hokke gee ek jou van die stok doen? Jong, en ek het een welder gaan koop, een beetje welder, aan Paul Kreerstraat, baie goeie welder. Hy sê vir my, as jy welder koop, koop een beetje welder, want jylle spoorig man, ek het ons baie oortend. Koop vir jou goeie welder, dan kan jy vir jou goeie dokkie bou. Bou ek hok, kom kyk, hy sê, ja nee, die hokkie lyk oruit. Hy sê, kom daar na my toe, geef vir my so 6 paar.
onder andere 'n vierens hennetjie. Die hennetjie het al wenners geteel vir. Jong, en hy sê vir my op ja, jy moet hierdie duiwe soos goud oppas. Jy moet my belofte maak. As jy ooit op moet duiwe, dat jy nooit hierdie duiwe in Pretoria sal verkoop. Broer, ek sal jou betaal vir dit. Dan ruk ons hulle nekke af. Maar jy moet hulle nie vir niemand gee nie, want die mense gaan my met my eie duiwe wegvlieg. Want is goeie duiwe. Sê ek nie, is reg. Jong, en ek het die klomp duifies geteel en hy kom eendag daar bel en hy sê, jong, hy sê, ek het die ander maaikie op Frans, ek kan nie onthou wat is die ouse naam, Frans somebody, hy bly daar in Waverley. Nou, dis nou eintlik die mekka van die duive, al die duive boere wat in Pretoria voorvlieg, bly daar, want dit is waar die berg so gesplit is, daar is 'n poort in die berg, dan kom al die duive kom daar in en dan vlieg hulle reg uit na hulle huise toe. Dan kom daai duive van ons, dan vlieg hulle terug teen die berg. Met ander woorde, die verste punt is Waverley, maar hulle die naaste pad om te vlieg. Met ander woorde, hulle moet al die ander manne oorvlug gee en dan kry hulle duiwe eers. Maar die gevolg is, daai ouens wen altyd die duiwe, jy sien, al die wenners bly daar. Met ander woorde, Willie Smit, Cas Rautenbach, Frans Fouché, al die kanone, jy weet, hulle bly allemaal daar. Hy sê vir my, hy sê, Pita, jy moet net vir my beloof. Hierdie duiwe sal jy vir niemand gee. Ek sê nie, ek beloof jy. Jong, en ek teel die duiwe, en ek teel. En hy sê, man, die maatje van hom het kanker. Hy gaan nou dood. Hy gaan nou dood gaan. Hy gaan sterf daar. Hy sê, en die ouwe, baie mooie hokke. Maar die hokke is omtrent seker makkelijk. In vandagse termen kan ek nou nie vir jou sê nie, man. Die tyd het ons maar so 70 rand een maand gekry. Het is die hokke omtrent seker so 5000 rand werd. Want dis nou 4 hokke. Met een fly-in, met een broeihokke in die middel, jy weet. En alles is 100% reg. Hy sê, en hy het een klok op een benzine, 24 gaat klok. Hy sê, en as jy die ou dan die vrou van een offer maak, dan kan jy alle goed vat. Jy weet, en sy wil nou nie meer heen, want dit bring nou allerhande hartseer in haar, jy weet. So, gaat toe naartoe, ek sê, van, man, ek sal daar 5000 rand gee. Vir die hokke en die klok. En van die duiwe wat sy nou weet wat ek miskien nou wil hê. Sê sy nee, dis reg so. En ek gaan nou Cas Rautenbach toe, hy is toe in ons klap, ek sluit toe in die klap aan, want jy moet in die klap aangesluit hê om rinkies te kan kry, sien. Ek gaan toe en ek sluit by die klap aan om die dabie ringe te kry, want die duiwe moet met dabie ringe gering word. Jy sien nou, die dabie ringe, is nou so'n bietjie dierder as die gewone ringetjes, maar dan kan jy in een wedvlug deelneem wat jy te geld wen. Want die daarby het baie goeie geld weet vir die wenners. So met ander woorde, ek koop toe die so'n 30 daarby ringe en ek teel 30 kleintjes. Man, die kleintjes was nou net dat hulle nou begin lekker oefen. Sê die spoorweg, nee wat, hierdie man moet nou college toe gaan. Drivers college, Captain Park. Kijk, so'n kans kan jy nooit jou leven laat voorbij gaan. Ek kan nie sê, nee, ek wil nou duiwe vlieg. Ek wil nie gaan. As jy nou college toe gaan, gaan jy meer geld kry. Jy gaan nou 'n pas fireman word, jy weet. Senior stoker, jy weet wat hulle moest nou sê. Gaan jy nou 'n driver word, al die klas van jy. So jy gaan meer geld kry. En toe hulle vir my sê, gaan, toe gaan ek sommer dadelijk. Ek het nie eens 2 keer getwijfel. Uit, en ek en dan sê ek moet daar by die loko gaan en vrypas gaan haal. Maandag moet ons by die college aanmeld, jy weet. College toe. Nou in die tussentijd, die duifies, hulle het nou in die groot hokke wat ek nou gekoop het daar by Frans Kroon van Waverley. Dat ek nou, as ek so van die college af terugkom, naweek, sien ek hier bale is grasie langs by die highway wat hulle afgesneed. Tel ek so 4 van die bale op, gooi ek elke op een van die bale en ek maak hulle oop, jy weet, dat die duifies nou lekker in die. Dan hoef ek nou nie die hokke so kronies skoon te maak en so nie, verstaan? So nou die volkie, die duiwe, hulle is nou sommer gemeng daar, die kopjes en die hennes deur mekaar, hulle broei en hulle, as ek daar terugkom van die college af, dan sien ek, jy sê, maar hier is baie klinkies op, en ek het klomp ringe, jy weet, dan ring ek hulle, vir tyd van die keer die, is die van die duivies, sy voete al so groot, dat die ring kan nie mooi oor die voet gaan nie. Dan trek ek die toon en die toekies dat hulle so lang is, hoor nie, ek forceer hom in die oor, spoeg in die oor, seep en wat, om die ringies oor te kry, ringelig. Jong, en ek sê, toe ek uit die college uitkom, toe sê ek nou die toesie vliegseisoen nou warm aan die gang.
Maar toe ek omtrent seker so sit omtrent so 80 wat ek geteel het. Davide. Jong en ek sê ek begin hulle oefen elke dag. Wat ek hulle sommer moet train is ek toe word ek 'n ding as 'n elektriese treindrywer. Wat ek sommer in die mandjie dan stoek by die shelter neer in die kaja. As ek uitkom en stop ek met die trein, dan vat ek die mandjie dan. So daar aan ek in Joburg kom om, want ek hulle oop. Elsburg of whatever, jy weet. Maak ek die klim daar in die shunting yard oop, vlieg hulle. As ek terugkom en stop ek weer en like weer die mandjie af. So niemand weet van die storie nie, maar tussentyd oefen ek die duwe klaphard. En wanneer die duwe toe nou begin dag gaan kry? Nee, gaan jy nou vertel. Jong, en ek sien naderhand, nee, die duifies, hulle is huisvas. As ek hulle oopmaak, hulle draai nie lank, hulle draai beteken net so 2-3 draai en dan kom hulle. Nou oefen ek die duwe. Jong, en ek kom daar, nou ek en J.P. Rousseau. Hy is nou oorlede, hy was my grootmaat geweest met die duwe. Hy kom daar van Vrystaat af. Maar groot boer, jy weet so. Frisman. Nou sê hy vir my, Pita. Hy sê, jy weet, kyk hoe jy gespook het. Hoe jy die boom op jou gewerk. Ons moet van die pitte kry. Ek gee dit vir die duwe. Hy sê, sal jy kan kry? Ek sê, ek sal dit kan kry. Ek rook mos bome. Ek ken mense wat dit goed verkoop. En kyk, boom, pitte. Kan een mens, as een roker, kan jy dit nie eindelijk rook nie. Want hy maak jy oor rooi. So jy moet eindelijk om sorteer, jy weet jy. Al die pitte moet jy eindelijk weggooi. Want hy ons, hulle gooi hulle allemaal een kant. Gaan ek daar nou Jan Roets toe, hulle bly daar in Eastland. Hy verkoop, by die dag verkoop. Hy was riek. Hy het groot fort gehad, die 8-cylinder fort, Verlaine 500. Weet, in die tijd was het nogal een story om so kaart te koop, is het gewoon dier. Maar die boom het om riek gemaakt. Jan Roets, hy was nou my grootmaat, gemaakt daar. Al die pit uit die ene kant in die plastic zak van my gegooi. As hy nou die armpies opmaak, jy weet, toe verkoop ons die boom in arms. Die klomp boom daar gevat, en dan maak ek so, as die duwe nou die aand oefen, as hulle nou klakosse kree, het ek net so'n klein handje vol, gooi ek hulle so in die bakke. Ek jy sê, die duwe is nader aan so gulsig oor die goed doen, maar as ek daar in die hokken kom, dan staat hulle allemaal net vir my kijk. Hulle vlieg, kom sit boop my kop, boop my skouwers. Hulle soek nou net die poeding. Dan gee ek die poeding vir die duwe. Lang en ek eerste wedvlug wat ons vlieg, kreeg sommer een tweede in die unie. Tweede, vierde, sewende, negende. Ek het omtrent 10 duwe geklok, maar die 10 in die eerste 20 van die unie. Allemaal, hulle vlieg stikken. Jong, en nou sê JP vir my, sê, Pita, jy sien, die duwe wil nou net die boompitte eet, hulle wil die kos eet. Ons moet hulle nou pad toevat, want hulle werk. Hy sê, koop, jy moet vir jou bakkie koop. Koop het my Mazda bakkie. Hierdie lang wheelbuis, 1300 lang wheelbuis bakkie. Dan vat ek die duwe, dan vat ek myne en syne saam. Anker Charlie's toe, elke dag. Dan los ons hulle daar by Anker Charlie's, dan vlieg ons hulle terug huis toe. Nou werk ek permanent net night shift. Ja, ek slaap nie by die huis nie, broer. Nee. Ek hoef van die duwe Anker Charlie's toe, as hulle terugkom, dan skryf ek, en dan jaag ek terug. Want betek hier soms so 130, 140 kilometer uur. As ek daar by die stop, dan sien ek die eerste draai, die eerste 3 of eerste 4, hulle breek ons weg. Dan gaan ek, dan keer ek hulle een kant in die hok en dan skryf ek hulle nommers af, is my poolduwe daar. Saterdag gaan wen ek die pools ook met hulle, want hulle is, weet jy, hulle is kondisie is reg. Maar dan slaap ons nie. Ja, nee, wat is. Hoop en bid maar, jy spel kry jy by die werk. Houd ek as 'n permanente assistent. Baie goeie oukie, maar beskag. Ek sal hom nooit vergeet nie. Sê jou lappies, jy moet maar bietjie dop hou, broer, en om maar nou nie sit en slaap nie, jy weet, want nee, hy sê, broer, waarin jy is, ek sê jou dop hou, sê jy moet thee maak, dat ek nie vaag word nie, jy verstaan. Het is nou dan bietjie gaan water afslaan en vars licht kry en so, jy weet. Nee, hy sê, moenie waarin jy betaal, hy sê, ek sê jou dop hou. Jongen, die trikke dag, rei ons, Johannesburg toe, ons is lang laagte toe met die vracht. 3 units aan lekker stuwe vracht, het ons 1700 ton na hand. Nou sit ek, we gaan ons daar by Kempton Park uit. Nou sit ek met my een arm so op die regulateer staande, aan arm op die briek. Wel, ek moes aan die slaap geraak het. Maar toe ek wakker word, toe sien ek maar die trein, hy beweeg nie vorentoe nie, hy gaan agtertoe. Maar hy loop, broer. Ek sê, vertel, jy sal my nie gaan, dat die trein trek om trein so 40 uit, na 50 km uur, agteruit.
van Riebeek Park af. Hardloop hy agteruit. Terug Pretoria toe. Broer en ek sê vir jou vertel, ek is op die mainlijn. Dit is so 3:15 in die morgen. Ek dog is hulle te dooie order wat hulle werk. Kyk, baie keer is dit dooie orders is wat hulle dooie order werk. Dan trek die diesel jou achter na in dooie traject en dan trek hulle jou achter toe, jy sien. En ek sit en ek trek die groot venster so oop van die unit en toe ek so terugkijk. Toe sien ek, jong, daar hardloop die rem waar, daar is niemand daar achter wat moet trek. Die trein, hy loop op sy eie stoom achteruit en hy trek. Wat ek so vir jou sê, dis ongelooflik, my maat, jy kan nie glo die kracht van gebed nie, hoor, want ek het gebid. In die paar sekondes het ek seker 1000 keer gebid. Ek sê, Heere, ek beloof jou. Jy weet, as een man in die moeilikheid is, dan beloof jy die Heere enige ding. Ek sê, Heere, ek beloof jou. As jy vir my help, het ek vandag nie ongeluk maak met die trein nie, want dis die tyd waar die passagierstrein op Johannesburg toe moet rein, ek is op die hoofdlijn. En as ek nou hier een fout maak, Olifantsfontein toe gaan, die mense kom kronies in die hoofdlijn opgerein. Met ander woorde, as twee signale wat my kan beskerm daar. Maar ek het nou omtrent al hoe ver, weet ek nie al teruggehaard op, wat ek in die slaap gesit. Weet nie hoe ver het trein al terug, of het kan wees dat het net daar begin terugloop het, of het kan wees dat hy al die hele eentje geloop het, jy weet. Ek bid, ek sê, Heere, dit is eindelijk hoekom ek sê, jy moet eindelijk hierdie video's in naam genade gee, want dit is die genade van die Heere. Want ek bid, ek sê, Heere, asjeblief, help van my, want ek het nie geleerd uit nie. Jy weet, en ek is man van die wereld, rook boom, drink, rij motorbikes. Ek sê maar, ek beloof jy, as jy vir my vandag help, dat ek nie ongeluk maak, verkoop ek al die duive, en ek sê my hele leven verander. En beloof ek sy belofte wat ek die Heere gemaakt het. En ek sla die briek aan, en ek sit en ek kyk die spoedmeter, en hy staan so by 45, 47. Hy staan so bewe, broer, maar hy nie beduidenis laat stop. En ek dog, wacht Pieter, gooi die sand toe. Trap die sand. Nou gaan die sand tussen die remblokke in die wiel, en laat hem grof maak, dat ek kan stop, jy sien. Ek sien ek, hy kom so af na so 40, 42, toe, maar hy vraag die trek om, broer. Dit is lelik afdraande. Maar toch, daar is nou net een manier, broer. Ek kan het, vandag kan ek het op die TV sê, want as hulle die tijd het geweest, hulle my afbetaal. Ek sit hem voorbeeld gear. Ek kip hem op en ek kip hem eerste keer. Ek sien die ampere taart op so op, so nie. Kom hulle op, tweede keer, sak in. Kom hy weer so op, derde, vierde. So ek so by die negende, sevende of die negende keer kom. Toe hoor ek het die sê, toe slaar hy motors vast. Toe trek die trein, die units, die drie units. Maar daar is nou sand tussen die remblokke is aan, die strijdair is aan, die ding is gereverse, die biele het gelok. In ander woorde, hy sleep nou boop die spoor. Ek sien, nou kom hier met die spoormotor. 10, 20, tak, tak. Zero, daar staan hy. Geen is oeend, slag, pap. Ek sê, dankie Heere, ek het nie ongeluk gemaakt. Sit en ek blaas die bliep los. Hy trek dit weg nou oor. Tok, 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 tok. Soos hy nou te plat gesleep is, die wie. Slat is omkom, slat hy teen die spoor vast. Maar verskrik elkaar. Ek tel die vraag op. Daar, kie wat ek gesikkel het. Nou denk ek by myself, jong, jy is nou moeilikheid, broer, met hierdie wiele wat jy so gesleep het. As jy daar by die loke inkom, dan gaan die loke vorm en hulle allemaal hoor. Jy moet nou plan maak, broer, hoe gaat jy nou maak om hierdie sleep uit die wiele uit te kry. Jy weet in jou duivel, hy sê ons altyd daar om jou raad te gee en advies. Sê man, steek om in parallel, broer. Want hy is nou series. Nou parallel koppel jy ons die motors aan mekaar, as het die 1000 plaas van 750, as het die 1500, wat hulle nou die 3500 moes maak is. Steek om in parallel en het maak om ook, waar hy sê, al van een kip ek om op. Nader het links is een machine gun, hy sê, gooi ek die sand. Gooi ek die sand. Nou is die sand tussen die spoor en hy wiel wat so spin is. Nou daar waar hy plat gesleep is, hy sleep om uit. Hy sleep om uit, my man. So vir jou tel, later dan hoor ek uit. Vindig is. Rij, sê die vraag af, ons kom terug. Ons vang daar by lang laagte vraag. Ons kom en hy vraag by Arini, sê hulle, Pita, wat
trans kan rook kom broers, moet jy nog een keer. Staan een bykie laat ons, net bykie die trein aan die gang krijg. En die sien ek hang, ek hang die tijd uit, die sien ek, so behoort het. Ek sien die voorman, nee man, die man is baie traag om te rijden. Laat hem eerder hier staan en slaap in die stasie. Het hy nou nie passagierstreine vertraag. Staan toe daar so rikkie en naderhand kom hulle, sê, kom kap die voorman. Hy sê, hey broer, ek sê die signale langer af, wil hulle nie rijden. Ek sê, nee man, ons het in slaap geraak man. Tussen tyd, ek slaap ons hier by die huis tyd, die duiven is anders. Ek sê, maar hier gaat ek nou, my broer. Kom weg ter, ek hoor ek en raai, ja, Jonas, hy sê, joe, spin hulle. Gooi sang, niks. Ek sê vir raai lapies, broer, hardloop gaan belie raai man, en sê vir man, ons sikkel, ons kry nie die vrag op, en die vrag is te swart. Ek wil nou met die vrag terugstoot, hy moet, en my sê wanneer dit reg is, dan stoot ek my die vraag terug daar na pijn die hoekse kant. As ek nou terugkom op die afdraan, dan wil ek kom tja, moet al die stokke van my oop maak. Dan trek ek ons om die stasie. Hy sê, nee, is reg, gaan bel hom. Voorman sê, nee, is reg. Ek ben net uitkik, hy sê vir my, wees daar van die kaai af. Wees my daar met die groen lig, kom ek kom. Dat moes jy terugloop, sê jy stoom. Sê vir afdraan uit daar hierna uit, pijn die hoek. Aan pan die naad in die opdraande, nou die momentum die trein getrek tot in die opdraande in die weg. En toe nou daar stop, laat ek om prieke lekker loslaat. Sê ek vir hy laat my slag nie. Sê kom, vat die belle slip en pak jylle op die spoor my broer. Laat hierdie trein kan vastrap, want die wiele is nou hol. Hy so, hy kan nie op die spoor vastrap. Jy moet nou die klippe vat en pak jylle op die spoor. En jy moet vir langs, pas op, laat ek jou nie raak rijd. Dan het ek, as ek hulle nou getrap het, laat jy, dan as jy nou, jy moet vinnig pak, en dan pak jy julle ver in, laat jy, laat ons kan spoed opmaak, jy sê. Jongen, ek maak die briek los, en ek gee om vet, en sê, dat begin, en dan vertel hy die vraag. En naderhande gaan ons. Maar momentum van die afdraande ook help op my. Ek hardloop die arenestasie in Trentseke so 40, 50 kilometers uur op die mainline. Voorman wees my, ek is reg, kom maar uit stokke. Vertrek en die voorvertrek is alles af, kom maar uit. Stilgekom. Kom ek hier by die loukom. Nou is die mens ook maar bykie lichtig, jy weet, want hulle sê, Pieta, Isimos is haastig vir die sesse, broer. Waar hang jy die tyd uit? Die passagierstreine staan sonder engines. Jy hang die tyd so uit en nou, ons soek hier die engines. Gelukkig, toe breek hulle die klomp units uit mekaar uit op die sê. Maar kyk, een engine alleen, passagierstreine is nie swaar. Hy loop lekker, tot vandag toe. Kan ek maar net sê, die Heere se genade broer, het my nooit uitgevind. Met die ding van die trein. Hoor die Piet, dis rechtig een... Dit is een nou ontkom. Ja, en soos jy sê, dis net genade. Hoor die man, nou mens was aan die wonder wat ek jou ontmoet. Jy het nou een van die verlore spore DVD's gekyk. Raak een ouwe hartseer. Oh, my broer. As een ouwe dink hoe dit was en jy kyk vandag. Wat is aan die orde? Rudy, jy weet ons, jy het gehoord toe ek jou gebel het. Ek is nie, ek is, kyk, ek was een boomroker, maar ek het my hart my vir die Heere gevoel. Die Heere het my hele leven verander. Maar ek het een verskriklike klein hart. Kyk, die moord toe ek jou gebel het, toe ek sommer tranen uitgebars. Ek kon nie gloe aan het. Toe Hansie daar nie, toe jylle daar, ek weet nie waar het jylle geloop nie, maar daar waar die stoom in jy so staan. By Milsaid? Is dit by Milsaid. Toe breek my hart oor. Ons het die goede moed, hoist in olie en paraffien, gepolies broer, wat ek jy sê, is een majoor op die rare grond, sy skoen het nie geblink soos die stoomie is. Ek beloof jy, binnen en buiten. Die binnenkant in die cap, die dak, sit hulle uit die hout, dit het gelijk of jylle gepolies het. Verlang jy baie terug? Ja, ek verlang baie terug. Ek verlang baie terug, want dit was vir my, dit is my lewe gewees. As jy spoorweg treindrijver is, hulle het altyd gesê, as jy die treinse tennerwater gedrink het, you always come back, jy sal het nie los nie, en het is so. Ou Piet, baie dankie man, dit is redelijk voorig om met jou te praat, en ek is seker die mense sal saamstem, soos daar jy hoekie sê lofte vir Jesus, dit is nie, dit is net die genade. Dit is kom ek nog vandag gesê, ek moet die behoefte gevan het, gevan het, en my daar deur gedrag. Ek sê my kind het moet op die motorbike leven. Maar dit het my nie van die Heere al weggekoef. Ek nog in het dader na die Heere toegebring. My pad rechtig. En dat ek ook vir ander mense ook een voorbeeld aan mense hier. Een waarschuwingsteken. Jy moet jou leven rechtgeven. En die Heere vat jy net ou mense. Hy man is 35, streep bestuurder in die BMW maatskap.
geleerde man en hy T6 geslaag in elektronika. Groot baas van die manier. Dan sê hy weg. Dit wyse mense op. Mens moet altyd jou lewe so in orde kry. So as een mens doodgaan, dat een mens die ewige lewe kan maak. En daarom sê ek maar net dank, al die dank en die eer aan die Here, dat vir my genadig was. En my daai motor het op dit dag, dat ek vandag gekind van hom kan. Dus dank jou, Rudy. Dank jou, Opie. Gebruik het. Plezier. Baie dankie.
met Cor te praat. Cor, nou, waar jou loopbaan begint, op die spoor weer. Want jy is nou ook in 'n besonderse posisie by Africa Rail, wat te doen het met opleiding, maar nog steeds te doen het met treine. Vertel ons so 'n bietjie meer van waar alles begint. Vir my, Rudy, begin dit eintlik baie jare terug. Ek selde vir mense, ek het 'n baie goeie geheue van dat ek 5 jaar oud is. Jy weet, onthou maar staaltjies uit jou lewe uit. En ek onthou, my pa was 'n spoorwegman. En ek gebruik die term spoorwegman. Waar was jou pa spoorwegman? Waar het jy groot geword? Ek het in Bethlehem groot geword. Bethlehem? Ja. Dit was natuurlik 'n groot stroomterrein. Fantasties. Fantasties. Ja, ons het in 'n... Bethlehem het nou verskillende... kan nie maar sê suburbs, kan nie as Afrikaanse woord af. Ja, voorstede. Ja, dan kan ek nou Morlig onthou in Jordanië onthou, maar ek onthou die plek waar ons gebly het was genoem die spoorwegkamp. En die spoorwegkamp was die plek waar die spoorwegmanne gebly het. Dit was nou jou treindrywers, jou stokers, jou rangeerders, jou die destyds voormanne wat vandag TBA's genoem word. Die groot spoorwegfamilie. Die groot spoorwegfamilie. En wat vir my so lekker was is dat my vriend was se pa was 'n drywer, my ander vriend se pa was 'n rangeerder en vir ons was dit net een groot, en ek gaan nou die woord nie gebruik, en groot jol, jy weet, ja. Vir ons lekker. En ek, almal het geken, en dit was fantasties, en ek onthou my pa, jy weet, in sy tydperk het al nie gepraat van ure oor tyd, hy het gepraat van dae oor tyd. Dat hy sal bijvoorbeeld op 'n maandag werk toe gaan, dan kom hy eers op 'n Saterdag terug. En ek onthou waar ons gebly het in Retiefstraat 19 in Bethlehem, was 'n grondpad eers tot ons ingetrek het, en later van tyd, het al die pad geteer. Maar ek onthou toe die grondpad was, het ek altyd, as my pa nou weg is, werk toe. As ek nou maandag van die skool afkom, dan klim ek op die hek, gaan sit ek op die hek, en kyk ek hierdie grondpad af. En ek hou dop, wanneer kom hy aangestap. En so is al dinsdag voorbij gaan, en woensdag voorbij gaan. En saterdag nou obviously, dan sou ons maar die hele dag by die huis. En as ek op die hek sit, dan sien ek, ah, kom my pa aangestap. Jou pa bly jou pa? Hy bly my pa. En hy was 'n spoorwegman, en sy hart was 'n spoorwegman, en hy was 'n treindrywer. En weet, ek het net het aan jou genoemd, toe ons op camera was, dat die discipline wat ek en my gehad het, en my broers, en later van tyd wat my kinders, oorgedra is aan my kinders, kom van 'n pa wat 'n spoorwegman was, 'n treinrywer. En daar is een ding wat die feit is soos een koei, as ek het so kan noem, dat, jy weet, 'n treinrywer kan nie laat wees. As 'n treinrywer laat is, staan sy trein. Staan sy trein is hy nie moeilikheid. So die discipline wat die trein hebben gehad het van, ek is 'n uur voordat ek enigszins een wiel moet beweeg, is ek al daar en ek doe my werk. En, ja, dis wat die liefde van die spoorweg vir my aangebore was. Ek onthou toe ons so langs die treinspoor geblei het, ek altyd aan kyk hoe rangeer hulle so op en af. En op die tydperk het ek baksteen in die handen gekry. En ons het 'n redelike groot F gehad in Bethlehem. En ek het my eie spoorweg set-up gemaakt met die baksteen. En een baksteen was nou mooi, hy het nogal die shape van die lokomotief gehad, en ja, dit was toe my lokomotief, en ek het so met die baksteen op en af gesand, maar gespeel en gemaakt wat ek sien die rangeerders maak, jy weet, en dit was waar my liefde gebore was. Ek wil net een stalkie op vertel van, my pa het vir ons een stoelmengine gebouw in die hart. Dit was nogal baie uniek, en ons het vreesig geniet als kinders. Wat hy gemaakt het, het een van die klein drommetjes, het moest die gelling dromme gekry. Ja, waar die paraffien in was. Ja, maar hierdie was nou nie, hierdie was een bietjie sterker materiaal, ek kan nie precies onder wat hy gesit nie, maar hy het omgemaak met een koffieblik as die skoorsteen, en had hy twee koffieblikke met pijpjes wat hy so vastgesoldeer het, of vastgeswees het, ek kan ook weer onder nie, so langs die kant, dat hy teen die blik vastgemaak. Had ons een vier gemaakt binnen in die kerel, maar die hele ding was in grond gedoen, die werd met die twee sitplekke vir die stoker en vir die drijver, en so het ek en my broers wat beurt te gaan, dan was ek die drijver, dan was hy die stoker, en hout dan gegooi, en die loop nou by die skoors heen gekom, en as die water begin kook het, en die plikkies dan, die twee stoom, so langs die kant uitgetrek, en ja, dit het vir ons gevoel soos stoommens, en ek sal nooit vergeet nie, hy het altyd die oud telegraaf orders, het hy teruggebring van die werk af, nou weet ek, ek sê dit nou op camera, en die mense gesê, maar ek het ons eindelijk in hoofdkantoor toe gegaan het, maar hy het vir ons teruggebring, en ons met dit gespeel, en dit was nou ons orders, so, ek was as een baie jong seun, al klaar gemold. En hier in die 74, toe ek my school verlaat, toe ek nou roba aan die kees moet maak, toe sê ek vir my pa, ek wil een stoker word. Nou ja, obviously, jy weet, ou sy pa is drijver, en hy sê, my sien, gaan kies enig aan die beroep. Net die spoorweg toe kom nie. Maar ek was baie gedetermineerd, en hy het my nog gerein met sy kar Kimoli toe, en ek het gaan handsoek doen.
En ek kan onthou die dag toe hulle die boeke vir my so oor die kander gee, die algemene aanhangsel, die reëlboek en die plaaslike aanhangsel. Toe het hy so my hand gegee en hy sê vir my, veel geluk meneer, jy is nou in diens van die spoorweë. Toe ons huis toe ry my pa al die pad en dit is so 301 myl, ek weet nie, in kilos of plus minus 301 kilos dink ek, van Kimberley of Klerks op toe. En al die pad van Kimberley of Klerks op toe, moes my pa hoor, ek is nie nou meer seën hoor, ek is nou meneer. Ja, en dit is wat ek kan onthou, en dit is waar my loopbaan begin het. Ook op die stoom, ek het, ons het in die DSS het hulle het genoem cleaners. Jy begin as 'n cleaner, maar eintlik is jy maar basies klaar op die voetplaat. Jy word saam met 'n drywer geallokeer, en my drywer was met 'n miel. En ek het saam met hom begin leer. En dit was in Kimberley? Dit was toen in Klerksdorp. Ja, my pa was toe in die tussentyd van Bethlehem af verplaas, eers Postensbad toe. Ons was precies die jaar op Postensbad. Ons het die, kom ons sê, die 16e juli 1969 in Postensbad gekom en die 16e juli 1970 het ons Postensbad verlaat in Klerksdorp toe gekom. En dis nou waar ek my sport begin het. Hoorie, maar jou lewe het ook so draai gemaak by die baie bekende woorde wat Lukas en Lorika Raag sing, 14 strome. Ja, dit bring my... Vertel ons so 'n bietjie van 14 strome, want ek het eendag daar gestop, die stasies natuurlik afgebreek. En as 'n mens net daar rondstap, die heimwee wat hierdie stasies ook veral in ouse lewe wil. Van mense wat daar afgeklim het, mense wat daar opgeklim het, want ek meen in die ou dae, geld was maar skaars gewees. Ons het met die trein op vakansie, of na 'n dorp toe gegaan of iets van die aard. Daar was die karre in goed gewees. Wat sê nostalgie bring 14 strome vir? Ek weet ook, toe ek aan die liedjie geluister het oor Lorika Raag om sing op die radio en ek hoor vir die eerste keer, het daar werkelijk baar in my hart heimwee gekom wat ongekend is. En ek dink Rudy, jy sal verstaan, dit is 'n seer wat in jou hart kom sit wat jy van niemand kan beskryf. Ja. Hy weet dat dit was 'n stasie waar ek gewerk het. Vir 6 jaar van my lewe het ek basies eenmaal in 'n maand, is dit nie tweemaal in 'n maand, is nie baie meer in 'n maand, is het ons daar deur gery. En wat vir my 14 strome so uniek gemaak het, is ek onthou die eerste keer toe ek saam met 'n drywer gery het, ons 14 strome deur gaan het, wou ek weet van die 14 strome, wat is dit dan 14 strome en waar kom die naam vandaan? En hy doen aan my verduidelik dat as die rivier nou normaal loop, en daar is nie baie water in nie, onder die brug deur, by die treinspoorbrug deur, loop hy in 14 strome onder die brug deur. En ek kan onthou, moet ek, as ons oor die staalbrug ry, moet ek afgekyk en die stroompies getel om te kyk of ek 14 kon tel. Ja. Ek geloof my tof vandag toe, ek het al 24 getel en 20 en 18, maar 14 kon ek nooit by uitkom. Ja, en 14 strome was ook vir my een bargain. En ek onthou ons het lang hier gewerk, as ons op diens gekom het in Klerksdorp was het. Dit was niks naks as jy Warndam toe gery het en jy ry 16 ure, selfs 18, betek jy 24 ure. En ek weet altyd, as ons 14 strome genader het, dit was die baken. As ons nou naby Warndam, ons gaan nou afboek in Warndam, ons gaan aan die bergs bly en ons gaan so 'n bietjie rus. En ek het, dit was net vir my die, as ek 14 strome hoor, dan sien ek Warndam. Want die twee van hulle is so... Warm wereld. Ja, is 'n warm wereld. Vol stroom. Prachtige wereld. Warndam is natuurlijk baie unieke stasie. Ek meen, jy ken seker die geskiedenis van Warndam. En ek weet dat Himansdorp is die... was die ou klerendorpie van Warndam is vernoem na die destijds sy loke voorman. Is dit, ja? Ek het so'n bietjie gehoor van dit, maar... Hy was op een stadium ook die burgemeester van Warndam, so ek het my, dis my nou oor vertel en ek vertel het nou maar... Ja, wat jy nou gehoor het. Wijn geruimd, ja. So ja, 14 stroom was een... Ek kon de 14 stroom met de hoofdlijn gehad in 3 loops. En wat vir my uniek was van 14 stroom was ons om ingekom het. En die was na die heel linkerkant sy loop toegetrek. En die drywer gesê, maat, vandag kampeer ons. En dan het jy daar gestaan vir ure. En wacht vir plek in die werf in die warmte. Verlang jy ou terug na sulke dae? Absoluut. Ja, dit was so lekker. Wie, wat so lekker was, as jy gestop het op vir die strome. En die drywer het nou afgeklim en jy loop na die voorman toe. En die voorman maak vir jou koffie en jy gesels nou. En tussen tyd doen hy maar sy werk. En dit was nie die kameraadskap wat ons gehad het. Iets wat verlore gegaan het, en is eindelijk baie hartseer. As ek nou kyk, ons is nou in die jaar 2008, en ek ook kyk nou na die huidige toestand wat aangaan op die spoor. Wat dink jy, wat kon hulle gedoen het om dit te verhoed? Want ek weet het is onmoontlik, want ek meen as jy 6 stoomlokomotiewe by mekaar sit om te ry, moet jy 6 drywers hê en 6 assistente, so ou verstaan daai tendens van dit. Maar
die nostalgie wat daar was en die grindery is nie meer daar nie. Waar dink jy dit verkeerd gegaan? Mense meer trots in hulle werk? Ek dink die voetplat kultuur, en ek kon nou nie voetplat kultuur op die spoorweg afdoen nie, maar daar was 'n kultuur op die voetplat wat uniek was in sy eie. En kom ons gaan 'n bietjie verder en sê dat as jy na die publiek kyk, die oomblik as daar 'n stoomtrein op 'n trein is, mense kom. As hulle hom hoor, kom hulle uit die huis uit. As hulle die fluit hoor, hulle wil kom kyk. En ook as mense weet daar's 'n lokomotief wat op 'n trein loop. Ek het gesien toe ons in Braamfontein begin het met die 225 klasse en die Trans-Karoo daarmee gesleep het dat. Maar die Trans-Karoo se passasiers inname afgegaan het, het dit skielik opgetel. Soveel so dat Trans-Karoo, hy was vir weke voor het was hy volgeboek. Dis wat die stoom aan dat doen. En ek voel, as hulle kom vasgehou het, hoekom die stoom heeltemal vernietig het? Hoekom die vasgehou in 'n sekere area en sê, hoorie man, hier's 'n depo. Vir toeriste. Ons hou hierdie depo, ons hou die stoom, dis aantreklikheid. Mense van oorsee doen boekings. As ons kyk na Rufus Ryl, ek wil nie Rufus Ryl noem nie, want dit is nou teensdan vir spoor, maar as kyk na Rufus Ryl, hy floreer, en hy floreer omdat hy dit doen wat mense van hou. Ja. Dis waaroor het vir my gaan. Ek is, soos jy net tereg gesê het, dit is nie noodwendig dat hy groot geword op die stoom nie, maar die stoom is my hart. Ja, die attractions, soos hulle in Engels sal sê, wat jy nie van mense kan betref. Absoluut, ons het nou die dag toe ek jou ontmoet het vir die eerste keer gepraat oor daai unieke reek, jy noem het op een van jou DVD's en toe jy dit noem, toe ruik ek daai reek. En iemand wat dit nog nooit geruik het, die sal nie weet waarvan jy praat. Ja, dit is een baie besonderse reek nie, want dit is die steenkool en die stoom en daai kries met mekaar meng, want dit is so stoomtrein gereed. Nou, dis die addiction wat die ou stoommanne van praat. Daai ding is soos heroïne in jou are. Ja. Hier wil om het weer en weer. En ek onthou, toe ek in 1974, daar het die 10 december 1974 begin met Lexie. My eerste skof was nogal 10 uur in die aand, nachtskof. En ek het op diens gekom en hulle het my gesê, hoorie, die werksaam met die stoker is André Brand. En sy pa was op toevallig nou konspekteer en hy het. En ek het vir hulle gevra, nou, verskryf net vir my bietjie hoe lyk hier die André Brand, ek wil aan my weet hoe lyk hy. En ek onthou toe, terwyl ons daar gesit en wag het, ek nou gewag het vir André Brand om op diens te kom. Daai unieke reek, die dag toe daar by die aantekenkantoor staan en wag vir die stokers aan die week met die werk, het daai reek in my neusgat ingekom en ek dink in my bloed in. En dis waar die stoom hier in my gebore is. Ja, maak jou mens mal. Maak jou mal. Absoluut. Bekor, baie dankie. Dit is die voorreg om met julle ouens te praat. Want, dis die era wat een mens altyd sal bybly. Absoluut. Soos wat hy Engels sê, daar is iets magic. Absoluut. En dit is moeilik om altyd vir mense te beskryf. Ek wil net dit nog vir jou sê. Ek wil jou, en ek weet nie as enig iemand dit al gedoen het, maar ek wil regtig vir jou sê, Rudy, baie dankie vir wat jy doen. Jesus. Dit is uniek, en ek dink nie jy besef die waarde van dit wat jy doen nie. En jy besef nie vir wat doen jy vir die ouer manne wat in hierdie area groot geworden het, en die waarde wat jy in hulle lewe sit, die onderhoud wat jy met hulle voer, en die diepste... Jy bring my heimwee, dit beteken vir hulle baie. En ek wil werklik vir jou sê, en ek weet jy of jy dit op die tape sal sit, maar ek wil werklik vir jou sê, baie dankie, en ek waardeer dit. En ja, toe jy die gedig voorgedraad van Nou Groot, ek het gesit en kyk na die DVD en ek het geil, en ek is nie skam om dit herken nie. En dit is wat jy doen, en Rudy, moet nie stop. Ja, baie dankie. Voel goed, dan wys het daaraan, jy weet, dit gaan nie om doop en eet. As daar iemand wat terug verlang na die daad, of dit bring net weer bietjie daarin stop. Nutteloos. Hulle was 'n hele klompie wat my die dag hier kom los het. Almal het vrolik gedrink, tee en gelag. En ek het gehoor.
verhoor hoe sig hy sag. Ja, ek onthou dit goed, daardie eerste dag. My met 'n trommel in die hand gegroet en gesê: "Dag sê jou groete." Hy het my koper opgevryf by heerlik bederf en my elke dag vertel waar ons oor ons gaan swerf. En toe sy stoker my voer met kole, het ek geglo: "Daai vuur gaan nooit weer sterf." Ja, ek onthou dit goed, daardie eerste dag, daardie eerste tree. Ek het gefluit dat die kraanse antwoord gee. Werke op en werke af. Geen aflewering was te straf. En terwyl hulle aan broodjies smeel, het ek heerlik voortgedraf. Eendag was daar sneeu op die spoor. Ek het gegly en byna my vastrap verloor. Hy het rustig teen die spoor opgestap en in my oor kom fluister: "Mooi so, groote. Ek weet jy probeer en jy kan die berg hieroor." Die aarde het gedreun, die berge weer klink. En toe ek my kon kry, het die afdraande voel. Die trots in sy stem was soos musieknote in my oor. "Mooi so, groote." Ek was sy vertroueling, kameraad, vriend en maat. En teenoor my het hy sy hart uitgepraat. Soms het hy niks gesê nie, net ver vooruit gestaan. Maar met die vat van sy hand, sy emosies was daar. Die dag sal ek dit ooit vergeet. Dit was wel 'n somersdag, maar hy het meer as gewoonlik gesweet. Hy het net kort oor my koper gestreel. "Baie my ou maat, ons het so baie gedeel." Hy het weggestap, smoeg en verstote, starig omgedraai en gesê: "Tot ziens, ou groote." Ag, as ek eenmaal weer die vuur in my kon voel brand en ek mis die opwryf en die vat van sy hand. Ek het altyd bly hoop hy sou terugkom en altyd geglo. En nou die ander dag het twee vreemdes my van onderdele begin stroop. En vir die een is daar ook nou nie meer hoop. En terloops, het jy gehoor sy drywer Gert van Tonner is laasweek dood. Hartseer klink die note ver weg. Tot sien sou groote. Ja, ek het nooit gedink ek sal eendag hierdie verskriklike wat is die woord? Ek kan nie nou op die woord kom nie, maar kan jy glo dat hierdie 'n 15F lokomotief was en dit is al wat daar oorgebly het? Hy so opgesny is.
Ja, drywer is in die winter. En is nogal redelik koud hier by die Kreesdorpsaai se stoomlokomotief depo. En as 'n mens net dink hoe baie stoomlokomotiewe daar ook maar net nie was by hierdie depo hier by Kreesdorp nie. En net kort tevore het ek die firebox, soos die drywers het beter sal weet, afgeneem. En dit is daar waar die hart en siel van die stoomlokomotief was, om daai kole op die regte tyd op die regte plek te sit. En nie die hoeveelheid kole nie, maar die regte kole om hierdie stoomlokomotief te kry, laat soos die manne dit gesê het, wit weer te kry. Dit is net onbeskryflik om hier rond te loop en om te sien op so 'n koue dag hoe word hierdie prinsesse van die staalspoor opgesny. Ek het nooit gedink die dag sal ek dit moet beleef, dat met hierdie lokomotiewe waarmee 'n mens groot geword het, in sulke stukke te sien lê nie. Ek het op Randfontein groot geword, nie ver van hier nie. En vir baie jaar, toe ek 'n kind was, mens nou groot word op, hier kom rondloop tussen hierdie lokomotiewe, want jy altyd so ver af gehoor dat hulle gefluister het in jou oor, om te sê, ach, as ek toch net eenmaal weer die vuur in my kom voel brand, en ek mis die drywer, en die opwryf van sy hand. Mens weet nie wat om te sê om hierdie pragtige prinsesse van die staalspoor so te sien lê. Het ek maar net so baie geld gehad om hulle op 'n plek te hou en net weer mooi te versorg het. Daai drywer in die stoker wat 365 dae in 'n jaar kom werk het om hierdie spoor weer op te bou waar hy vandag is en om te beleef hoe alles so agteruit gaan. Maar drywer, vir jou en die stoker wat vir ons daai lekker tye gebring het, wil ek net sê baie dankie. Dis hartseer. Dis regtig baie hartseer. Vanmiddag sit hier so sonoggemiddag in Randfontein, my ou tuisdorp. En ek is seker van die kykers wat al vir Gert van Vieren ontmoet het op die stoom. Dis Gert se broer Johan van Vieren wat hier so sit. 'N ou Randfonteiner ook hier groot geword en baie weterervarings gehad hier in Randfontein. Maar dit is hoe, soos ek gesê het, 'n deel van hierdie DVD gaan oor 'n baie ernstige saak en dit gaan oor treinongelukke. Nou later in die DVD sal die mense sien wat ek nou bedoel by treinongelukke en die hartseer daarvan is die toedrag van sake wat het vandag is op Spoornet in die jaar 2008. En baie van die kykers sal saamstem dat dit nie so is soos wat ons dit geken het, die oudtydse spoorweë en die lekker tye wat ons gehad het om op vakansie te gaan met 'n treinrit nie. Nou Johan, jou broer het my nou vertel van jou wedervarings op die voetplaat. In watter jaar het jy hier begin by Millside? Kyk, Millside, soos baie mense nie sal weet nie, was ook 'n groot stoomtrein depo gewees in die ou dae. In watter jaar het jy hierso in Millside lê, so tussen Randfontein en Kreeusdorp, het jy daar begin op die voetplaas? Ja, dit was Desember, die 12de Desember 1966. dit was 'n kwekeringstoker in Millside begin. En ek het omtrent so 2 maande was ek hier gewees, toe gaan ek oor Randfontein na die Chanting Depot toe.
So, so Braamfontein is dan ook een stoomdepo gehad daar jaar? Ja, Braamfontein was die stoomdepo. Die goedere en die pasties jaar in Braamfontein. Was het maar een liefde van jou geweest omdat jy op die stoom wou gaan werk het? Ja, kijk, daai jare het jou pa of iemand het maar altijd op die spoorweer gewerk en jy het ook maar die spoorweer nagevolg en ek het in Riebeek het ek school gegaan en die dag in die klaskamer dan sit ek dan kyk ek daar deur die venster en sien jy maar hoe Chantal het daar by die Randfonteinstasie met hy 16 klas daar op en af en die trek die vluikie dan voel die ouma dit is daar die waar jou liefde le jou roeping en nou ja toe ek die school uitgaan toe ek spoorweer toe en toe jy nou gaan aansluit het by die spoor weer daai jaar aan so want waar het jy nou eerste heen gestuur? Wat se depo toe? Ek was eers op Kreeshop toe gaan na Braamfontein toe. En toe ek so tussen 17 en 18 jaar kom ek terug Kreeshop toe om op die hooflyn te ry. Okay. Nou soos die kykers nou sal self hoor die verhaal van Johan, wat het gebeur en so. Kijk, dis nie baie lekker ding nie. Ek dink baie van die treindrywers vrees, jy weet, vir 'n treinongeluk. Net soos wat ou Piet Boompies ook gepraat het van hoe hy met duiwe geboer het en hoe die trein met hom weggehardloop het en as gevolg daarvan dat hy tot bekering gekom. Kan jy vir ons so 'n bietjie meer vertel? Die kykers sal later sien hoe lyk die foto's en so aan van hierdie baie tragiese dag eintlik. Wat daar gebeur is, kan jy vir my 'n bietjie meer vertel asseblief? Ja, as 'n mens soos 'n jong seun maar is die vinnig ry is dit mos maar altyd lekker en dit is goed so. En nou die dag, die oggend, kan jy nog die trein se nommer onthou? Dit is 2305. Se GM Garrett, ja. 2305 is sy nommer. En dit was die 11de Oktober 1969. Ons was op diens, ek dink dit was 10 voor 2 die oggend by die Koster omlope. Klomp, ons het 'n hele paar, ek kan nie onthou hoeveel bogies kole aangehad wat gaan na Koster na die Kalstyds toe. En ons was die oggend op diens en dit was die saterdagoggend. Ons is toe met Kreeshop na die werf toe. Wie was die drywer gewees? Jan Maree was die drywer. Jan Maree. Die ouerige persoon of? Hy was seker. Hoe oud was jy toe gewees? Ek was 18 jaar oud. 18 jaar. Ja, en hy was seker so iets in die 30. Toe het ons op die trein gekom en hy het die tablet gaan haal. En ons het in die jaar tyd gery pad Koster toe. En toe het ons gekom tot by Taaltonstasie. Ons het ingetrek by die loop om te wag vir die 325 die passasierstrein van Zeerestad. Toe kom die voorman by ons en hy vra of ons nie maar sal aangaan Magaliesberg toe nie. Ons 'n bietjie gou sal maak. Toe sê die drywer nee, dis reg so. Toe het ons die tablet gekry vir Magaliesberg en ons het daar vertrek. Was dit 'n goederetrein gewees? Ja, dit was 'n kole trein. En toe het ons gery Magaliesberg, nou van Taalton af Magaliesberg is alles af te rande. En daai kole is redelik swaar. En toe het ons maar daar gaan by Malouie het ons verby gaan en ek het was besig om koffie in te gooi vir ek en die drywer. Ek het so met my een voet bo die stoel mechanical stoker gestaan. En ek het die bloedkant so in die koppies gegooi en die drywer het so gesit met sy arm op die armrest en op die briek en uitgekyk. En toe julle nou weggetrek het daarvan van Taalton af. Nou net vir die kykers, net so aan die ander kant Taalton begin jy nou afdraane kry af na Magaliesberg toe. Toe jy nou daar verby is en so aan, het jy enige onraad ontmoet? Nee. Vermoed bedoel ek? Nee. Niks nie? Niks nie. En nou ja, toe ons daar by Maloney kom, toe ek nou besig is om die koffie in te gooi,
Toe voel ek net die Gerrit maak so 'n snaakse geraas. En ek sit die biliekan in die goed neer, koffie op die vlamplaat neer om nou uit te kyk, jy weet, dit voel soos op die wiele oor iets ry. En ek gaan neem met my, sit my arm buite by die venster en toe ek so uitkyk, toe sien ek net die Gerrit die boiler draai so. Toe weet ek nou, daar gaan nou iets gebeur. En in daai selfde tyd toe dit gebeur, toe die drywer opgestaan, het die engine gereverse en die regulator oopgetrek. Al het die briek aangesit eerste en toe die Gerrit gereverse en die regulator oopgetrek. Maar toe is ons nou al klaar op pad om te val. Toe hy omval, toe... Hoe voel die ou nou as dit nou gebeur? Jy kan dit nie eintlik sê nie, want jy weet, dit is... Ja, aardig is gevoel. Skrik so groot, jy weet, jy is nog 'n jong kind, jy ken nie van sulke goed nie, jy weet. Maar daai oomblik toe is dit net pikdonker en daar was nie vars lig nie, soos die grond toe hy skuur, jy weet, binne in die kerk ingekom en die stoom wat toe hy van die stoompype het afgebreek en die stoom in die water het soos 'n modderigheid gemaak en jy het maar daar binne rondgeval en paar keer, ek dink 3 keer het ek en hy mekaar vastgegryp, jy weet, maar jy skree al die pad en is bietjie moeilik en toe die ding stil het toe het ek uitgeklim en ek het afgeval van die Gerrit af en ek sien toe aan die pad die kasse ligt en ek my dochter ook, dit is die pad daar ek weet toe van die pad af en na die pad toe en die dokter sal probeer om 'n kar te stop in die pad en dokter, ek sien toe net die karre toe nou aangelei en ek loop toe met die pad op en ek sien daar is 'n huis daar ek sien die huis ligte brand, nou skoor om dadels en ek dokter wel, ek sal my hier aan gaan die mense, die huis ligte brand en goed en ek gaan toe daarin druk my hand by die venster en die venster het oopgestaan en ek roep toe nou en met die toe kom die vroumens uit die tannie waar daar gebly het en hulle vat my toe en het jy toe seer gekry? Ja, soos ek toe ek uit die Gerrit uitgekom het, toe ek afgeval het, toe loop ek in 'n draad vas maar dit was redelijk lig gewees. Maar ek het so geloop en ek sien toe, jy weet, so in die maan sien ek dit van die velle aan so. En toe ek nou daar kom, toe draai hulle my toe en ek ombers en die tannie gee my so 'n halwe glas brandewijn water. En dit het my toe bietjie gekalmeer, jy weet, toe lê ek nou net doodstil en toe voel ek nou nog nie, jy weet, eintlik enige iets nie. Dit is jy nog onder skok en so, ja. Een trintje, ek dink is een half uur waar daarna, toe kom die connecteer, toe kom hy daar aan met die drijver, toe hy die drijver gaan gekry in die cab nog, toe het hy om, kom hulle ook nou daar aan, maar hy het baie geskree en weet, gehuil en so, toe maak hulle om op toe met die kombers en toe hulle wacht ons vir die ambulans, maar toe sê hulle nie die ambulans, drijver ken nie die pad nie, of daar was een of ander fout gewees. En toe daar bure van die mense op die plot het toe een stasie wa. Toe laai hulle ons in die stasie wa. En toe ry op pad Kreesdorp toe, maar drin so 10 kilos van die mense se huis af, toe kom die ambulans. Stop ons langs die pad, toe kom ons, laai hulle ons op die bedde so goed, toe vat hulle ons Kreesdorp hospitaal toe. Waar ons net inspuitings en goed gegeet en toes ons verder met die ambulans na Florence Nightingale Hospital. Daar in Johannesburg?
in Johannesburg. En toen ik daar zo, zo twee weken daar, toen ga ik... Garden City. Nee, Mulpark. Ja. Toen ga ik Mulpark toe. En daar vanaf het ik zo'n vinniger herstel en zo. Toe jy nou mooi by jou bewussyn nou kom en nou agterkom, hoorie, maar jy het nou iets nou verskriklik verkeerd gegaan. Het sy nou daar die aand by die ongeluk en so en of by die hospitaal. Dit was seker 'n verskriklike gevoel. Hoe verwerk 'n mens so iets? Ja, ek weet. Het jy ooit, ek twyfel, ek meen daai jare was daar nie so iets soos berading soos wat die mense dit vandag kry nie. Het hulle ooit na jou toe gekom en met jou gepraat en gesê, luister hierso, jy weet, ons is jammer oor wat gebeur het of wat het gebeur of... Ek kan nie eintlik onthou nie, ek weet daar was mense van die spoorweë wat, weet, kom verklarings vat het en so, en sê ook maar net, is jammer dat so iets nou gebeur het en sê nou, voel jou goed en weet, all right en so, maar weet, baie van die familie maar gebed kom doen so, jy weet, soos my oom hulle was maar gereeld daar en my male en sulke mense, maar altyd maar net, weet, gaan maar net op gebed. Moes jy hulle bekerij, alright, wat wil jylle, mooi bly. Baie oom, baie oom, jy het gesê, ai, ek gaan jylle maar aan, ek gaan net ook maar aan. Yes, reg. En dat is goed. Net zo'n bekie. Maar ek sal jou kopie gee sodra. En ek denk, hy was so rooi. Het is net die op sy maag, by sy naalkie was een stukkie vel. En ek denk amper, hy is dood van inwendige brandwond. Soos hy die stoom seker maar ingeaas het. Ja, maak jy saak nie, kom maar praat. Ek wil sê, toe ons by die hospitaal sê, hulle het hom die drywer uitgestoot voordat hy hulle wou nie gehad het, hy moet sien nie. Toe het hulle vir ons gesê, soos wat hy geskreeuw het, het hy geweldige inwendige, het al die stoom binnen in hom, hy was blind en hy was alles verbrand. Dis wat vir my dood is. Hulle het hom ook weggevat, dat hy dit nie moet sien, toe hulle sien hy is bezig om te sterf, omdat hy so nie was vir ou Jan. Toe jy nou op die oomblik nou voel, daar gaan nou iets fout met hierdie Gerrit. Jy weet, soos jy sê, dit voel of jy oor iets ry. Het jy daaraan gedink om uit te spring? Of het die ou nou maar basis vastgehou? Want jy het nie, ek aan myself in dink. Jy weet nie enig wat om te doen op die oomblik. Moet jy uitspring? Moet jy maar vasthou? Ja, jy sien, dis in die nacht. Jy weet maar, sulke dinge gebeur nie sommer nie. En soos ek so gekyk het, dit is sekondes, so as ek miskien gedink het om uit te spring, het ek die verkeerde ding gedoen, want die Gerrit het na die kant toe oorgeval, ek sou die kant uitgespring het boop die spore se kant, en die trokke het allemaal ontspoor en omgeval, en so dan was ek maar seker dood gewees, want hy goed sou bo oor my gegaan het. So toe die Gerrit nou omdraai, toe ek nou sien, dit gaan omval, is al wat jy aan dink is vasthou, weet, nou moet jy maar net vasthou, wat nou, in die gedeelte, soos jy nou rondval, brand jy hier en jy brand daar, en al wat jy aan dink is die firebox, hier die kool en goed. Ja, die vuur verraas. Ja, waar jy vat en wat jy aan vat, is als net warm en goed. Maar het jy nie, toe jy uitgespring het om hulp te gaan soek, het hulle moet sê, ja, het jy een van die fireboxe kool? Nee, dit is die kool van die tende wat so op die grond geleid. Toe ek uitval, val ek ons nou net voor op die kool wat op die grond geleid, die rou kool. Maar as jy gesien het hoe hy gelyk, en die distansie wat hy gehardloop het om hulp te gaan soek, weet jy, dit is absoluut, in die hospitaal het hulle ook vir ons gesê, na hy gezond is, genade van die Here, dat hy geleef het, dat hy nie ook dood is, soos jy maar hy dood is nie. As jy gesien het, hoe hy gelyk, daar was jy plekje op sy lichaam, wat nie verbrand was nie. Sê jylle van kop tot tone. Na jy toe nou in die hospitaal het gekom, het jy gaan kyk na die ongeluk?
Ja, ek was daar gewees, ja. Maar en hoe voel 'n ou nou as jy daar kom en jy sien hoorie so maar, jy weet dit is nou eintlik wat daar gebeur het. En alles wat so in wrakke lê, in stukke. Ja, wat hy toe ons daar was, toe was die meeste van die goed nog weg, maar daar kom jy sê die grond was nou ongelyk en in kole stukke goed het rond nog gelê, maar die meeste van die goed was weg gewees. Maar Waar het die Gerrit lokomotief toe heen gegaan? Hy is geskrap. Ek het gesien in een van die boeke wat ek by die biblioteek een keer uitgeneem het dat hulle hom geskrap het. Maar ek weet nie of hy op Molsite ruk gestaan het en toe wat is daai plek in Pretoria? Koedespoort toe gevat het, maar hy is geskrap. Hy is daar vanaf Molsite. Ja, ek is jammer dat jy weet ek het nou vandag 'n onderhoud moet kom doen daaroor en so. Ek dink van die ander treindrywers en die mense wat hierna sal kyk, waardeer. Jy weet dat jy dit kan vir ons vertel. Want ek meen ons het so baie treine goed gery en so, en my grootste vrees was ook maar altyd, jy weet, 'n kop aan kop botsing met 'n ander trein. En ek meen, jy hoor, ek het vanoggend toevallig gehoor daar's iewers te 7 mense dood hier in Noordwes, ook 'n trein wat verongeluk het. Ja, dit is moeilik, jy weet, daai gedeelte kry jy nie uit jou brein dit, dit is maar permanent daar. Elke oomblik, weet, wat daar gebeur het, is in jou brein, jy kan nie altyd vir mense dit sê nie, jy weet, ja. Maar dit is daar. Ja, en hier kom ek nou vandag en nou kom praat ek nou, krap ek weer die ou wonde en goed oop. Ja, miskien nou is 'n goeie ding. Maar ek waardeer dit, Johan, baie dankie man, dis 'n voorreg en so. Die mense sal sien hoe lyk dit en ek het 'n hele paar swart en wit foto's ook van 'n paar treinongelukke en so wat ek nou saam met die reeks wil insit. Ja, ek is bly ek kan my deel doen. Dit is daai een van daai foto's is daai Jan Marais is op hom. Dit is het jy ooit weer kontak gehad met sy familie of nee, iets na dit? Nee. Dit nee. Enige van sy familie ook om besoek in die hospitaal of nie? Nee. Niks nie. Ja. Ons het agterna sy vrou paar keer gesien, maar, ja. Nooit meer nie, weet nie. Wat het van haar geword en so? Van hulle geword, ja. Kinders. En na jy toe nou besef, luister hierso, jy weet, na wat alles met jou gebeur het, wil jy toe nou nog aangegaan het met 'n loopbaan op die spoorweë, of het jy toe my besluit, jy weet, ek meen, ek glo nie, ek sou aangegaan het met dit. Die sterre is so klein, dis 'n harde maan wat skyn. Die jare het verdwyn langs die spore van 'n trein. Ek lê hier op my rug op die vaalre vieze brug. Wat sal jy vir my sê as jy sien ek is weer terug? Weg van die Transvaal, van die baksteen en die staal. Oh, bos my land, bleef ver vanand, my kom om jou te haal. Die spore van 'n trein, ja, die spore van 'n trein. Vanand loop ek alleen langs die spore van 'n trein. Verlore en verkleim, in my hart voel ek die pyn. Van naas stap ek alleen langs die spore van 'n trein. Kan jy nog onthou, is jou oor nog so blou?
Tot die oe het met die aan die oog gedroog. Spore le nog veel. Wat zou jy vir my sê? Al wat ek wil hee, is dat jy in my arms leef. Jy moet vat wat jy wil vat. Het is al lang en een bitter pad. En my skoen is daar een gat. Maar jy moet vat wat jy wil vat. Oor die spore van een trein. Ja, die spore van een trein. Vanaan loop ek alleen. Langs die spore van een trein. Verlore en verklein. In my hart voel ek die pijn. Wat van die stasiemeesters? Ek kan onthou hier was toe. Baie belangrike preekstoel geweest, want dat die manne daar met die stroomengine aangekom het, want hulle die tablet so moes gehou het, om vir die drywer te wys, daar is nie 'n ander trein op hierdie enkel spoor nie. En hierdie is Norwelspontstasie, is nog wel 'n redelike mondvol. En is eintlik oralste waar jy kom op hierdie klein dorpies, het jy nou gesien, weet hoe lyk dit. En die mens het baie keer die woorde om dit te beskryf. Wat gaan deur 'n ou se gemoed en so aan nie. Maar ook gedurende die Anglo-Boereoorlog het baie boerevrouens en kinders moes hulle lewens opgeoffer het vir ons Afrikaner volk. Ons gaan nou vir jy wys so eentjie hiervan waar ek nou staan, seker so 2 km is die konsentrasiekamp. Maar heel toevallig het ek toe nou die ou stasiegebou ook vanoggend raak geloop. En as ek myself kan aandink, en ek gaan vir jy 'n stukkie van die video wys oor verskroeide aarde. Hoe het dit daai jare gelyk? Met die kapok wat so oralste gelê het hier in die berge en daai boerevrouens en kinders, wat se ontbeerlikhede moes hulle net nie deurgegaan het nie. Mens kan jouself indink, as jy nou kyk hoe lyk die ou stasie gebou. Hier het hulle nou van heinde en verre aangekom met die trein op beeste trokke en dan is hulle daar afgelaai en na 'n konsentrasiekamp toe gevat. En daar het so baie boerevrouens en kinders het hulle geboet met hulle lewe, onskuldige mense. Maar ek kan ook, as ek so kyk na die spoorlyn, hierdie kant toe, gaan jy Koelsberg toe, op pad Port Elizabeth toe, en dan daai kant toe gaan jy terug, Springfontein, Bloemfontein toe. En dit moes ek 'n ongelooflike gevoel gewees het, of ek kan nou nie by die woord uitkom wat ek eintlik wil sê nie, van as jy nou hier in die nag moes gestaan het, en jy hoor daar onder, kom daai stoomengine aan. Die uitslaa wat hy moes gemaak het en so aan. Kyk, daar was ook nie tyd gewees nie. Die manne moes right time gehardloop het soos hulle in die ou spoorwegtaal gepraat het. Maar oralste, waar jy kom by hierdie klein plekkies, dan sien jy eintlik wat is besig om te gebeur en dit is so. Dis nou die jaar Desember 2007. Dis nou die dag net voor nuwe jaar. En duisende kilometer spoorlyn is tot niet. En vandat die nuwe regering oorgevat het, is daar nog geen nuwe kilometer spoorlyne aangelê. So dit lyk vir my as 'n mens mooi daaraan dink, nie dat die skrif aan die muur is. En wat besig is om te gebeur. Kyk maar net 'n bietjie na hierdie volgende materiaal. Hoe pragtig was dit net hier gewees, toe alles nog in werking was nie. As jy so rondkyk, was hier 'n hele paar spoorweghuise gewees. En die spoorweë is seker een van die maatskappye wat die meeste werk verskaf het aan sy mense. Maar ek wil nou nie toe nostalgies raak nie. Kom ek wys vir julle wat 'n bietjie geskiedenis van hierdie Norwelspont omgewing. En Norwelspont, as jy nie weet waar dit is nie, dit is so op pad
Koelsberg toe. Kom maak gerus se draai, ou weet nie vir hoeveel jaar wat nog gaan oorwees van hierdie geboue nie. Waar gaan jy nou? Nee man, dit maak nie saak nie.
mens van een vrouw geboren is kort van dagen en zat van onrust. Hij komt voort als een bloem en wordt afgesneden. Ook vlucht hij als een schaduw. Genade van ons Heer Jezus Christus, de liefde Gods en de gemeenschap des Heilige Geesten, zij altoos met wij allen. Amen. May the wrath of God descend upon them who did this to you, my child. Marty. Wynand is hier. Ja. How did it get here? Did he join them? Come on. He's joined them. Only the peace committees. The dying must stop, Marty. Please let us just bury our daughter in peace. You're a traitor! Go away! I'll explain. Please. Leave Wynand van Wyk and don't come back. You're a betrayer of your people and a disgrace to the memory of your child. Please let us just bury Andrina. Please allow me to take my leave of her. Get your stinking ass away from here. Go to your master! This is my child's grave and your cursed British friends killed her! You did not deserve a child like Drina! Traitor! Go join your dogs from hell and look on while I feast on the innocent lives of our children! Go to that old bitch of a queen who devours children to feed her greed! You are lower than a dog! You lower than a cringing bitch, looking on while some bloodthirsty beast feeds on our pups, lusting after the innocent young bodies to slake its hunger for blood. That's what you are, a cringing bitch. Thank you.
pak. Ja, ja. Dis nou lekker hulle werk. Hoe lekker ons werk. Ek sê dit. Hulle wil die hele dag op pad. Heerlike kaasrolletjies. Hoe jy kon drinke. Nie as jy dit gemaak het nie. Marietjie lyk dit al die pad. Wat sê jy? Nee, sy is in 300. En hierdie is dan ook 'n trein wat ons moes gereël het vir die DA. Geen krimineel, as jy in jou pelle vrugte steel, en na eet ons te veel, en die volgende dag, na voel ons maar geel. En ons het boemhuise gebou, en ketties geskiet, en saterdagmiddag vir diens het gevliek, en serials gekyk, en gecheer as die cowboys die Indians skiet. Die rooi ridderboeke het ons stikkend gelees, en ons bende bou soos trompies in wees. Die lewe toe nog rigting, dit was rustig, in 1969. Die lewe toe nog rigting, dit was rustig, in 1969. En die treine het geloop met steenkool en stoom, en op elke stasie het mense gewoon, met een winkel en een windpomp en een boskantoor. Maar nou, vandag, is net die long drop oor. En die motorkarre was, het die eistertijdperk, niks van plastic nie, alles blink en sterk. En die bodies was hard, die suspension sag, en onder die bonnet, een V8. En niemand het sy kar gesluit nie, daar was die tralies voor, my kamers eruit nie. Die lewe toe nog rigting, dit was rustig, in 1969. Die lewe toe nog rigting, dit was rustig, in 1969. Het ons vir die springbokke geluister oor see, en onthou jy hoe mannetjies roe, die betoger is kop gee. En in die kerk het die vrouwens nog goedens gedra, en die huisgenoot het ons geëen na raad gevra. Toet ons nog gegloed en ons vir jou Suid-Afrika. Daai tyd was ek hier so in staan het veer, en na hals en taas groot en likkeries deer. Die lewe toe nog rigting, dit was rustig, in 1969. Die lewe toe nog rigting, dit was rustig, in 1969.
En die grondpaaie het ons karre stikkend gerei, soos die dierpaaie wat ons vandag kry. En niemand het sy kar gestuit, daar was die tralies voor my kamerse ruit. Daar was die tralies voor my kamerse ruit. Rustig, geneemd in 69. Die lewe toe nog richting, dit was rustig, geneemd in 69. Verlate staan die kragpale, sonne drade, swart lê die tierpaaie, vol gate. Yeah.